Goeienaand, baie welkom, as bly vir elkeen wat hier is. Ek weet, jy het gekom met 'n verwagting, en selfs al het iemand jou saam gesleep of half en half gedwing, is jy op 'n goeie plek. Die Here is hier, en ons het 'n wonderlike verwagting van die Here. Ons is so bevoorreg om 3 manne hier by ons te hê. Ek dink hulle gaan self 'n bietjie meer van hulself sê, maar JC is leraar by Duet Gemeente in Potchefstroom, en as ek nou reg geluister het, so 22 jaar in die bediening, en dan is Neil saam met hom, en Tien is daar achter, en hulle is ook manne wat saam bedien, maar dis gewone ouens, soos baie van julle, en soos wat die Here julle gebruik, gebruik die Here hulle ook, en wat ek ryd voorig vir 'n pastoor, as hy travel om van hierdie manne saam met hom te vat, en ons sien so uit, na wat die Here deur julle wil doen in hierdie tyd, en ja, so bevoorreg om hierdie platform te kon hê, en dit was regtig, ons het maar eintlik net 'n venue gesoek, so, dit was iets wat so half in paar ouens se harte gebore was, maar Freddy het baie swaar op sy hart gevoel, Freddy Stolper, hy is nou nie vanavond nie, maar hy sal môre aand en saterdag hier wees, en hy het vir JC hulle genader, en toe die goed maar net in plek geval, soos wat die Here dit ook beplan het en wou hê. So, ons gaan saam bid en gaan ons verwagting in die Here stel en dan gaan hulle die aand verder vir ons lei. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons dankie dat ons so bevoorreg is om in U naam saam te kan wees. Ons dankie vir die soete teenwoordigheid van die Heilige Gees hier in ons. Ons verwelkom U op elke vlak van ons lewens. Ons dankie dat ons weet dat die naam van Jesus groot gemaak gaan word in hierdie plek. En ons dankie dat die Seun ons vry maak en waarlik vry maak. Ons dankie Here dat in tye soos hierdie U self op verskillende maniere openbaar. En dankie dat U mense soos JC gebruik in genesing en bevryding. Gawes wat die Here vir hom gegee het, salwing wat hy op hom geplaas het, 'n mandaat wat hy vir hom gegee het, soos wat ons gepraat het, Here. En ons dankie dat hy gehoorsaam aan die woord is en gehoorsaam is aan sy roeping en dat hy ook dit wat u vir hom gegee het, Here, kom uitdeel op plekke sodat die naam van die Here verheerlik kan word in mense se lewens en mense regtig u kan dien ten volle. Here, en daarom dank ons u dat u met elkeen van ons vanaand 'n afspraak het. Ons wil ons harte en ons gedagtes vir u gee en ons vra dat u dit deur die Gees gevange sal neem en dat u vanaand, Here, deur u woord ons lewens sal kom verander en deur die bediening wat vanaand hier gedoen gaan word. Dankie dat ons dit net alles vir u kan gee en ons loof en ons prys u naam. Amen. OK, ek gaan vir JC gee. Hy gaan vir ons verder vat. Regtig 'n voorreg om jou hier te hê. As daar iets is wat ek uitgelaat het, vergewe my maar. Okay, maar ek weet jy's nie 'n ou vir pedigree nie. Dankie pastoor, dankie mevrou, dankie vir die uitnodiging. En is lekker, en ons gaan 'n paar liedjies saam sing, wat ons saam gebring het. So ek hoop nie is te wild vir julle nie. Gaan ons kyk, gaan ons lekker saam die Here se naam groot maak, dit reg. Here, I command you to leave in Jesus' name. Spirit of fear, you have no place here. I command you to leave in Jesus' name. You're not welcome here. So go. You to leave in Jesus' name. Envy and jealousy, you have no place here. I command you
anxiety, addiction, infirmity. I command you to leave in Jesus' name. Oh, go back from whence you came, 'cause our God reigns here. Our God reigns here. We claim this crown in Jesus' name, 'cause our God reigns. Our God reigns here. Our God reigns here. The battle. Claim this crown in Jesus' name, 'cause our God reigns. It's our God reigns here. Our God reigns here. The battle's won, have no fear. The battle's won, have no fear. The battle's won. Let the one who hears the Savior say, come. And let the one who is thirsty come. Behold the Alpha and Omega, beginning and the end. In Him we will never, never thirst again. Ruach ve'akalah omrim bo. Ruach ve'akalah. Ruach ve'akalah.
kala om
Sy vir die klikkertjie doeleindes gaan ek hier onder staan en ek hoop ons kom by die klikkertjie uit vanaand.
Dankie Here, ek loof en ek prys U naam. Dankie vir vanaand, dankie Vader. Dat ons veilig hier in Appington aangekom het en wat 'n voorreg. Here, laat die woorde van my mond en die gedagtes van ons harte vir U goed en welbehaaglik sal wees. Here, U is ons rots en ons verlosser. U is ons saligmaker, U is ons koning, U is ons Abba. Ek loof en ek prys U naam. Amen en amen. Baie dankie, pastoor, mevrou, dis groot voorreg. Daar is hy, Pieter en Jonita. Dankie vir die voorreg om hier te kan wees vandag. En in Appington, die eerste keer in my lewe, hoe lekker is dit nie? Was al in Namibia, maar ek het nog nooit in Appington nie. Ja, daar is hy, so bietjie hard hiervoor, is hy reg nie? Daar is hy. Ja, dis 'n wonderlike voorreg om hier te wees en net om so bietjie grond tussen my en julle te breek. Ek sê vanaand vir Pieter, ek het nou nie in 1991, toe ek in matriek was, gedog ek gaan nou eendag vir die Here werk nie. Dit was nou nie in my top 10 beplanning gewees nie. Ek wou 'n soldaat word, nog my hele lewe lang, my pa was 'n polisman, en toe sê ek nou, ek wou 'n rekkie word, en toe is my pa polisman. Ek wil enig iets doen wat my pa nie geword het nie. Ek en my pa het so 'n bietjie koppe gestamp. En soos my enige tiener seun in rebellie teen sy pa is, nê. En toe is ek by een van die polisie toe. En ek het 10 jaar gedien in die polisie en toe ek amper klaar was in die polisie toe 'n Christen na my toe gekom. Ek gedog ek was 'n Christen. Toe vra hy vir my, kan hy by my sit? Toe vra hy vir my, hoorie, is jy 'n Christen? Sê ek, natuurlik. Ek het mos al my seeltjies wat ek gekry het. En toe sê hy vir my, hoorie, ek wil vir jou sê, die Here sê, jy gaan vir hom werk. Toch, praat hy met my. Toe praat hy met my. Toe binne jaar van ek hy woord gekry het, sê ek uit die polisie uit, my vrou ontmoet, getrou, in die besigheidswêreld in, en toe het my journey begin 22 jaar terug met die Here. En ek het baie geleer die afgelope 22 jaar, en ek het nog nie opgehou leer nie. En julle het nou almal, meeste van julle weet almal Chip Ingram se kursus toe gedoen. En dan kan ek julle niks leer verder nie. Die onsigbare oorlog van Chip Ingram was een van die eerste boeke. Ek het nie eens geweet hoe ek die boek kry, is 'n Amerikaner en ek dog hy skryf Afrikaans. Maar ja, hy is toe net vertaal toe nou. En dit ek weggespring met daai. Ek het in 2009 in Charismania betrokke begin raak, charismaties. En voor dit was ek baie tradisioneel, maar ek het altyd iets gekort. Ek was altyd lief vir die bonatuurlike goed. Het my altyd aangetrek. En Hollywood het dit vir my gegee. Jy kan ons genoeg sien van Hollywood. En eendag toe ry ek werk toe, en ek dien die Here toe nou al vir 9 jaar, en ek vra vir hom, Here, as hierdie U is, of ek het hom so gevra, Here, as U bestaan, want ek dien die Here, maar ek ken hom nie. Kinders het my begin vra aan die belydenis van geloofklas oor Jesus, dan kan ek nie antwoord nie. O, ek kan hulle vertel oor die geskiedenis van die kerk, en al hierdie tipe goed, maar Jesus, hy is om my dood, en ek ry, en ek vra vir hom, as U bestaan, wys my, anders gaan doen ek Harry Potter. Want daar is aksie, daar so is lewe, daar so is, of dit het so gelyk in elk geval. En toe binne 'n week, toe wys die Here vir my bestaan, hy is 'n lewende God, en ek het toe nooit weer teruggekyk. Hy het my aangeraak, bonatuurlik. Dis waarom hy sê, ek is die God van Abraham, Isaac en Jakob, ek is nie 'n God van dooies nie, maar van lewendes, hy is 'n lewende God, en dit wil ek hopelik na hierdie 3 dae by julle los, dat ek en jy kan die mense bevry nie, God doen dit, ek kom het al meer achter, ek sien plus minus 3 tot 4 mense een dag in my kantoor, wat ek of na die Here toe lei, of help in basisse bevryding, en ek staan verwonder terug hoe die Here die werk doen. Ons kan al hierdie goed leer. Ons kan al die regte proklamasies opstel en 'n 7 ure verloningsgebed en al daai tipe goed. Dit werk tot vandag toe nog nie.
want is net die Here wat een mens losmaak. Ek het al dat goed gedoen. Ek was Pretoria toe een keer, ek het 8 ure verloningsgebed gedoen. Ek dink het was teen Freemasonry dat het of so iets. Het vandag nog nie gewerk nie. Vandag nog nie. Wat kon ek in die 8 ure baie saterdag gedoen het? Baie dinge, nie daai nie. Opsê gebede. Dit kan ook bietjie snaaks klink vir jou, maar hopelik teen einde van die 3 dae sê, verstaan wat ek sê. Net God, net Jesus Christus, die Heilige Gees, kan my en jou losmaak van enig iets. Of 'n persoon vir wie ek bid. Dis hoekom ek altyd sê, ek is net sy donkie. Ek is sy donkie, donkie Leroux. Ek het noudag by 'n swart gemeente oor paasfees moes ek preek en hulle vra vir my toe 'n foto van my. Toe sê ek, pastor, I'll give you a photo of a donkey. Oeh, het hy offense gevat met my. Want ek moet nou eindelijk moes nou met 'n suit. Ek het toe vir my foto gestuur, ek spot my net. Noudag vra iemand vir my, praat jy nie neer van jouself as jy sê jy's 'n donkie nie? En nee, ek is God se donkie. Ek is 'n arbeider in die oes. 'N arbeider, weet jy wat 'n arbeider? Is hier 'n arbeider hierso wat werk op die tuin? Is hy een by die kerk? Ja. Dis 'n arbeider. 'N arbeider hark, hy vee, hy maak die gutters skoon, hy tel die honde se goed op in sy moed, hy doen al hy goed, dis 'n arbeider. En waar ek beweeg in die 22 jaar, het ek min arbeiders gesien. Ek sien nie baie arbeiders nie, want dis 'n arbeider. 'N arbeider in die oes. As jy in die oes, en hy sê die oes is groot en die arbeiders is min, maar as jy 'n arbeider wil word, dan moet jy 'n arbeider word. Jy kan hom in die Grieks gaan kyk en in die Hebreeus, dis arbeider. Jy moet 'n arbeider word, jy moet hier wees. Dan word jy sy donkie. En is lekker om 'n donkie te wees. Jy gesien na die liedjie, ek het hierdie spesifiek hierdie 4 liedjies gekies, as liedjies het na by my hart, het soos hoeveel môre aand weer na hulle te luister nie. Al die liedjies praat met my. Ek is eintlik 'n Piet Smit ou. My vrou se oor rol as ons Piet Smit luister, maar ek hou van Piet Smit. Ek het nou die aand Bevel gaan kyk, hulle is ook nice, baie lawaaiig, maar ook nice. En ek moes baie repen daai aand. In Pretoria. Baie mooi, baie mooi. Hulle is baie lief vir die Here. Dit is nou nie my styl nie. Nee, ek kry regtig te doen met baie mense uit verskillende kerke en dit is my so lekker. En ons gaan net Johannes 8:32 doen hierdie hele 3 dae en dit is, jy sal die waarheid ken en die waarheid maak jou vry. Die woord is wat ons vry maak. Ek het vir jare, ek sê vir Pieter, ek het vir jare in Afrika bedien, vir 14 jaar. Want dis wat die Here met 'n rasis doen. Hy stuur hom 14 jaar Afrika toe. Jy gaan nie in Soweto se stofstrate rondloop as 'n jong polisman voor 1994 en jy gaan nie rasis word nie. En die Here het my genees van dit. En ek het in Zimbabwe bedien vir 14 jaar. Ek gaan hierdie jaar weer die eerste keer na COVID wat ek 'n klomp mense deur. En dis lekker. Ek het van my beste vriende gemaak daar. En oorals waar ek gaan, is dit net die woord wat ons vry maak, die woord. En ek het baie dinge al gesien. Ek het met sataniste gewerk, ek het met in die okkulte en al hierdie goed. Maar die moeilikste is om met Christene te werk. Ja, met Christene. Want ons kan ons nie probleme hê nie, ons sit mos elke Sondag in die kerk met ons maskers op. My skoonma het altyd vir my gesê, toe ek nog in my tradisiekerk was, dis sê vir my altyd, hoor jou, Jaycee, jy daar voor in die kerk, sit maar daai gesigie van jou, daar kan eers botter in jou mond smelt nie. Maar ek het soveel probleme gehad, wat die Here my van vry gemaak het, en nog steeds vry maak. Die Bybel sê, ons allemaal ken 10 dele, en ek wil hierdie 3 dae vir julle my deeltjie gee, wat ek geleer het, hierdie afgelope tyd, en soos ek sê, nog steeds leer, hoe praat 'n ou van iets wat jy nie kan sien nie? Hoe verduidelik jy dit? Maar ek kan sien as iemand vrykom. Dis wonderlik. Nou ons Christene sit vir jare met goed. En dis daai eerste liedjie, het jy gehoor toe hy praat van? Spirit of fear, ons weet dit, nie? Envy, jaloesie, bitterheid, onvergifnis. Elke dag in my kantoor, nie?
ons het 'n groot studentengemeenskap in Potch. As ons kruispunt gemeente, nee, op 'n Sondag aand, en ek's nou nie om getalle te praat en te bereik nie, omtrent 1000 studente op 'n Sondag aand wat na ons dienste toe kom. En ek het die voorreg om so eenmal, tweemal 'n kwartaal daar te bedien. Ons het ons eie jeugpastoor daarso. Maar is dit nou lekker onder hulle? En as ek hulle bedien in die bevrydingsbediening, dan ons gaan nou later of weer daaroor praat, dan begin ons met hulle sommer by Efesiërs 6. En al die Christene skiep Efesiërs 6 vers 1 en 2 en gaan dadelik na die wapenrusting toe. Nê? Nee? Ek wil vir julle 'n bietjie my 20 sent gee oor die wapenrusting. Maar hulle mis Efesiërs 6 vers 1 en 2. Wat sê? Eer jou vader en moeder, sodat met jou goed kan gaan en jy kan lank lewe in die land waar die Here gegee het. Raai wat staan daar nie? Daar staan nie eer jou goeie vader en moeder nie. Daar staan net eer jou vader en moeder. Punt. Die een ding van God wat ons moet weet is God, nê, kan nie teen sy eie woord gaan nie. Hy kan nie. Nou baie ouens sit in my kantoor is baie slim. Dan sê hulle vir my, "Definieer eer." Eer hulle vir die feit dat God hulle gebruik het om jou hier te kry. Al is dit alwaar vir jy kan eer. Want baie mense ontmoet ek wat sy oë oopgemaak het in 'n kinderhuis. Dan is hy nog steeds kwaad vir sy pa en ma, dan is hy al 60. Dan sit hy dan nog steeds by daai persoon. Ek gaan vir julle wys hoe werk demone, en julle het seker nou by die kursus gedoen het. Baie daarvan geleer, demone, hoe ek en jy hulle gaan leer ken en sien, is nie dogtertjies wat teen mure opkruip en hulle koppe in die rondte draai nie. Dis wat Hollywood vir jou wys. Nê? Dit bestaan seker verseker in die okkulte en goed, prys die Here, ons is nie daar nie. Ons hoef nie met daai goed te sukkel nie. Nê, hulle het hulle mekaar maar uitsort. Ons hoe demone ek en jy aanval is hier. Net hier. Ek gaan vir die skrifte ook gee. Nou God het in die heel begin, oor hier is een mooi prentjie, ek het hom nou opgesit, as jy nou in die bevrydingsbediening, ek gaan nou vanavond praat met mense wat wil help in die bevrydingsbediening, en ek wil met mense praat wat bevry wil word. As jy wil help in die bevrydingsbediening, moet jy nugter en waaksaam wees. Nee? Jy moet wees, onthou jy toe Gideon sy 300 moes kies, het jy die ouens gekry wat die water op een manier opgelek het, en die ouens die ander water op 'n ander manier. Nou die ouens wat dit reg gedoen het, was nugter en waaksaam. Hy het op sy knieë gegaan, hy het nie sy wapens neergelê nie, en hy het gedrink. Ek sê altyd vir ouens, en ek het onder 'n streng leerskoolskoor, ek het baie ouens se tasse gedra, en saam met hulle bedien. En een het altyd vir my gesê, Jaycee, jy kom saam met my, jy dra my tasse en pak my boeke uit, maar jy moet kyk, terwyl ek bedien, jy moet baie fyn wees, baie fyn ingestel wees oor die demoniese. Want ek het nou hierdie week in my kantoor iemand gehad en die vrou stem met alles saam wat ek sê, sy saam met haar pa daar. Amper soos die vrou wat vir Paulus hulle gesê het, dis Paulus en Barnabas, manne van die allerhoogste, en Paulus moes haar stil maak, want sy toe waar sy ander gees na gehad. Alles het so goed geklink. En ek sê ook vir op een stadium, vir haar na pa, hoorie, maar ek het, ek is maar net Jesus se donkie, ja, Biliam se donkie, nee, ek sê nie, ek sê Biliam se donkie nie, verseker nie, want die woord sê, ons moet nie die leering van Biliam en Balaam aanhang nie, verseker nie, ek is God se donkie, jy moet skerp wees met die woord, en mooi luister wat mense sê, want ty keer is nie mense wat het sê nie, ek het al in mense se huise gesit, wat ek moet rarig op water loop, om hierdie ding aan te vat, dan sal die vrou sê, hoe durf jy so met my praat, as ek praat nie met jou, en ek praat met ding in jou, as hy tjop stil, maar jy moet op water loop, om dit te doen, nou praat jy met haar, dan is jy een probleem, dis hoe fyn dit is, en jy sal sien, met salving, soos wat het groei, salving groei, soos wat die Here sien hoe jy beweeg, hoe jy sy mense hanteer. Jesus, het julle gesien na een video, I thank you, nee? Hy is lief vir mense, hy is ontsettend lief vir mense, hy is tot lief vir sy vijande, en as jy lief vir sy mense, moet jy nie hierdie bediening doen nie, dan gaan doen een ander bediening, doen iets anders, jy moet lief raak vir mense, selfs die mense wat jy slaan in die gezicht en spoeg,
Want dis hoekom hy tereg aan die kruis kon sê, Here vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie, want hulle het nie geweet wat hulle doen nie. Hulle was gemanipuleer deur die onsigbare oorlog en wêreld. Mense wat nie hulle gedagtes kan gevangene neem nie. Dis in, jy kan dit in jou yskas opplak. 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 6. Neem jou gedagtes gevangene neem. Mense word aangeval hier. 2 Korintiërs 3 vers 5, ons gaan later daarby uitkom, sê een mensekind kan uit homself uit niks bedink nie, die woord daar is bepyns. Wat bepyns jy? Waar dink jy as jy in die aand wakker word? 2-3 die oggend. Waar worry jy? Waar kom hy gedagtes vandaan? Hoor gou gesê. 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 6. En dan gaan ek gou vir julle die Bybel vertel, volgens die J.C. Leroux Amplified Version, in 5 minute. 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 6. Dat is ook weer verkeerde plekje. 10 vers 3 tot 6. Wat sê? Hier is die ou vertaling. Want hoewel ons in die vlees wandel, as die ou in my kantoor sit, dan sê ek, oké, Dawie, ek gebruik nou maar net 'n naam. Oké, want hoewel Dawie in die vlees wandel, voer Dawie nie stryd volgens die vlees nie. Want die wapens van Dawie se stryd is nie vleeslik nie. Maar kragtig deur God om vestings neer te werp. Hoor waar is die vestings? Terwyl ons planne verbreek en elke skans in jou kop, wat opgewerp word teen die kennis van God en elke gedagte gevang neem tot gehoorsaamheid aan God. En hoor wat sê hy, so in vers 6 is baie belangrik is. En ons gereed hou om elke ongehoorsaamheid te straf wanneer jy gehoorsaamheid volkome is. Hoe word jy gehoorsaamheid volkome? Jakobus 4 vers 7, as jy onderwerp aan die woord van God, dan weerstaan jy die duivel en hy sal van jou wegvlug, want is jou duivel, is die myne nie. Ek kan mense help, anderste is het net warra warra, ek beloof jou, hand oor die ou waai nou sy reg. Ons moet mense leer om hulle te onderwerp aan die woord van God en self te weerstaan. En dan sal hy wegvlug. Hoor het sê daar, onderwerp jy jou aan God, weerstaan jy die duivel en hy sal van jou wegvlug, is jou duivel. Dis hoekom mense nie, mense kom vry, maar hulle bly nie vry nie. Ek praat nou met Christene, want daai Jakobus 4 vers 7 is vir Christene geskryf. Is nie vir die wêreld geskryf nie. Die wêreld kan nie Jakobus verstaan nie. Kan nie 1 en 2 en 3 Johannes verstaan nie. Kan glad in die Nuwe Testament verstaan nie. Want die letters is dood, maar die gees maak het lewe in sy Korintiërs, onthou julle? Dis soos in Harry Potter movies. Jy het 'n sleutel nodig om die boek oop te maak. En om hierdie woord oop te maak, het jy 'n sleutel nodig. En die sleutel is die Heilige Gees. Hy lei nou al vir 2000 jaar om verwerping in meeste kerke. Ek kan hoor as iemand nie God verstaan nie, soos hy bid. Ek het nou dag gesê, vandag vir Tienus hulle op pad hiernatoe. Een ou wat sê, wanneer laas het jy met Jesus gepraat? Nou praat jy net met God, en dan praat jy selfde persoon. Jesus is God, Heilige Gees is God. As ek met Heilige Gees praat, praat ek met God. As ek met Jesus praat, praat ek met God. Weet jy, as die openbaring was het vir my, mag ek nou nie in my kerk sy naam noem, wat ek in was nie. Wat in traditiekerk gesê, dit is die openbaring vir my om die dag achter te gekom het, dat Jesus Christus, wat op die donkie in Jerusalem ingery het, God is. Want hulle het vir my die konsepte verduidelik op skool, met prentjies. God is die son, Heilige Gees is die, Jesus is daai, kon ek nooit verstaan nie. Sê ek, hoekom ek nie my seeltjie gekry het nie. Nou nie die toets deurgekom nie. Jesus is God. Vir 'n moslim om te bekeer, moet hy weet, dat Jesus God is. Hy moet het weet. Nie 'n profeet nie, nie 'n seun nie, alhoewel hy die seun is, maar God self is. God self, ry op 'n donkie, kom in die vlees, God self, hang aan die kruis. God self. In die begin was die woord en die woord was by God. Die woord self is God. Hy het na sy eiendom gekom. En tussen sy mense kom rondloop en hulle soek hom. Ons is besig met kerk, dankie, moenie kom inmeng nie. God self. Kom loop op aarde. En dit was vir my openbaring. Dit het my bekeer hoor. Johannes 14 het my bekeer. My broer bel my. Toe sy na al in 'n happy clappy kerk.
dan bel ek hom en dan sê ek vir my spotter, kom as ek my eerste bier oopmaak. En sê vir my, is die gitaar opgepak? Hy sê vir my, Johan, het jy geweet dat Jesus God is? Ag, asseblief man, is die seun van God. En ek verstaan nie, ek weet nie wie Jesus nie. Maar ek kan stry, maar dit kan ook goed doen. Hy sê, het jy geweet daar so, toe hulle vir hom vraag, toe Jesus sê in Johannes 14, hy gaan weg. Sê, toe ons net die vader, ons is happy. Hy sê, as jy my gesien, het jy God gesien. Daai skrif het my bekeer. Sulke goed bekeer moslims, hoor. Die feit dat hy achterkom, dat God self in 'n droom aan hom verskyn. God, hierdie man met die spykers deur sy gewrigte en voete en in sy sy. God verskyn aan hom en sê vir hom, hoor, Allah is nie God nie. Ek is God. Ons moes die moslims bekeer, maar ons kom nie daar uit nie. Daar is 'n handjie vol ouens wat daar uitkom. Ek spot altyd ons boeremense, want ek self is 'n Afrikaner. Ek hou van geskiedenis, baie van geskiedenis. Voor ek bekeer het, het ek baie oor die Anglo-Boereoorlog. Ek was vooral geïnteresseerd in die Zulu-oorloë en hierdie goed. En omdat ek nou militêre agtergrond het, was Sun Tzu se Art of War my Bybel, né? Julle weet nie waarvan ek praat nie, maar okay, julle hoef nie. En weet jy wat wys die Here vir my? Hy sê, eers lees ek 'n ding wat Arthur Conan Doyle sê. Arthur Conan Doyle het boeke geskryf. Hy was 'n war reporter in die Tweede Vryheidsoorlog. Hy sê, weet jy hoe kry jy 'n boerekryger? Jy sit 'n Duitser, jy sit 'n Hollander en 'n Fransman by mekaar in die Kaap. En jy laat hom 200-300 jaar op 'n perd ry en leer skiet van 'n perd af. En oorleef in Afrika. En hoor wat sê hy? En 'n fatale oud-testamentiese siening oor God, dan kry jy 'n boer. 'n Fatale oud-testamentiese siening oor God. Is fataal om God so te sien. Jy kan doodgaan. Want jy verstaan God nie. God kan nie teen sy woord gaan nie. Hy wil ons graag help. Maar een unieke eienskap van God, hy kan nie teen sy woord gaan nie. As hy sê, jy moet jouself aan hom onderwerp en jy moet die duivel verstaan wat jy dit doen. Die vijand weet het. Hulle sê sy tanden is getrek by die kruis. Verseker, maar jy weet het nie. En Johannes 5 vers 19 sê, ek en jy weet ons is uit God en die hele wereld lê in die mag van die bose, maar ek en jy het krag oor hy mag. Maar die hele wereld weet het nie. En hy gebruik ons onkunde teen ons. Ek is baie lief vir Spreuke, Spreuke 14, 27 sê, die vrees van die Here is strome van lewende water, komma, om jou te red uit die strikke van die dood. Die vrees van die Here onder andere beteken, Spreuke 1 vers 7, kennis van die Here. Dit wat jy weet van die Here, red jou uit strikke van die dood. Dit wat jy nie weet nie, weet jy nie. Dis hoekom ek en jy moet soveel as moontlik weet van die woord. Ons swaard moet skerp wees. 'N Skerp tweesnydende swaard, Ou en Nuwe Testament. Ek het nie vandag gesê, jy moet nie in die Ou Testament lees en glo nie. Jy moet verseker verstaan. Jy moet het verseker verstaan. Dat jy dan 2 Korintiërs 10 sê, hoekom, of is dit nie 1 Korintiërs 10? Hoekom is die Ou Testament daar? So dat ek nie kan leer uit die foute uit. God is nie skaam oor sy kerkse foute nie. Hy skryf het neer. Elke fout wat Dawid gemaak het, is neergeskryf. Vandag steek ons ons foute goed weg, hoor. God nie. God sê 'n ding soos hy is. Noudag kry my broer woord en ek moet vir hom die woord gee en hy werk in Irak. Hy was saam met my in die eenheid wat ek gewerk het in die polisie. En hulle sien hulle self as kontrakteurs in Irak. Rywits, hoe sien God hulle, hier soldate? Hy praat nie van kontrakteurs. Hy sê vir hom, jy's 'n hier soldaat. Jy's nou 10 jaar daar, jy skuld my klomp moslems, laat jy begin werk. Nou sê, doen hy intensieve navorsing oor hoe bekeer jy moslims. Want hy moet, die Here het vir hom opdrag gegee. Maar God sê ding soos hy is en hy sien hom soos hy is. En ek en jy moet dit weet. Omdat God nie teen sy woord kan gaan nie, met ek en jy die woord, soos hy vir Timoteus sê, die waarheid van die woord regsny. Ons moet verstaan, dat is 'n ou verbond en 'n nuwe verbond. Ou Testament, Nuwe Testament.
En die mooiste woord vir verbond, nee, is vir my is, daar is net een woord soos commitment. Sy ou commitment en sy nuwe commitment. Dis hoekom dit 'n huweliksverbond is, 'n huweliks commitment. Jy survive net in 'n huwelik deur commitment. Jy's gecommit. In vir 'n penny, in vir 'n pound. God hou van commitment. Jy word beskerm in commitment. Dit is my so lekker om mense te trou. En ons mense, as ons trou by ons kerk, gaan hulle eers hierdie lang kursus, anders trou ons jou nie. En as ons die dag op die troue kom, en ek doen die trou, en dan praat ek net oor verbond, oor commitment. Want jy sien, baie mense kom daaraan, dat hulle vergeet van hulle commitment. Dan herinner ons hulle net bietjie aan hulle commitment. Nou God commit so aan die mense, Genesis 1, 26 en 28 sê, onthou, God vergeet nie, ek nie vergeet. Hy sê, ek maak mense kinders in my beeld en in my gelykenis, en hulle moet heers. Hy maak ons dat ons soos hy lyk, en ek en jy moet heers. Hy maak die aarde vir ons om te heers. Ek en jy weet natuurlik, om terug te kom, beeld en gelykenis, hoe lyk God? Wat sê in Johannes 5 vers 7? Hy is God die Vader, hy is God die, daar vang ek julle net soos om Engels, die woord en die Heilige Gees, die Seun, ja, is die woord. Hy is, in Johannes 5 vers 7 sê hy is God die Vader, hy is God die Woord en hy is God die Heilige Gees en hierdie drie is 1. Hy maak mense kinders in sy beeld en gelykenis. Adam gees, Adam siel, Adam lichaam. 3, net soos God. En Adam kon met God praat en communikeer, want God is gees. En Adam kon met God praat. Dit vat die mensekind toe een hele hoofstuk. Ek weet nie hoe lang was hy hoofstuk nie. Ek hoop maar 100 jaar at least, of 80, dalk 40, dalk 6 maande. En in Genesis 3 toe breek alles. Onthou julle? En toe begin die groot ding van die mens. Exclusitis en blamitis. Een verskoning vir alles, ons blameer al met ander mense. Nee? Ons kan nie man up nie. Adam, wat het jy gedoen? Hier is die vrou wat jy my gegeet. En die vrou, nee, dis die slang. En toe breek Adam gees. En Adam is net 'n siel en 'n liggaam. Jou siel is jou eie wil, intellek en emosies, prys die Here. Ek werk saam met sielkundiges op ons span by die kerk en hulle kan bietjie dieper ingaan op dit. Ek is nie geleer op daai front nie. Vir my is siel gees, siel is eie wil, intellek en emosies. En toe gaan die mens op sy eie wil, intellek en emosies. En God probeer help, maar die mens volg sy eie wil. Dis hoe ek het sien en basta met die res. Vandag nog so. Dis hoe ek het sien. En mense hardloop op hulle emosies. En dit is 'n probleem. God het 'n gelukkige reddingsplan, dit vat so 4000 jaar, 2000 jaar voor die vloed, 2000 jaar na die vloed, ek sê spesifiek hierdie tye, dit kan plus minus wees, maar is nie billions of years nie. Nee? Want God, ek is baie lief openbaring, 10 is voor achter sit, ons bied openbaring kamp reg oor die land aan. Ek is baie gefokus op die 7 kerke. Raai wat sê vir die laaste kerk, die kerk van Laodicea. In die tydperk wat ek en jy nou is, want hy weet hoe gaan dit nou gaan. Hy sê, ek is die alfa en die omega, die begin van die skepping van God. Net so dat ons nie vergeet nie. Dit is nie van die Big Bang af nie. Daar was 'n bang, maar is nie die Big Bang wat hulle ons leer nie. Ek is die alfa en omega, die begin van die skepping van God. Moenie dink, vir een oomblik as jy hier sit, jy gaan God se salwing kry as jy sy woord betwyfel nie. Forget about it. Ek glo hom soos 'n kind. En ek is baie lief vir die woord. Ek sien elke dag in die woord. Smith Wigglesworth sê, when a man gets dressed without the word, he's not a man of God. Hy het altyd gepraat van sy sak Bybelkie. Hy het elke uur van elke dag ten minste 10 minute die Bybel gelees. Hy is konstant in die woord. Die woord van God, want hy is die woord, is die waarheid. Jy moet dit weet, as jy met die onsigbare realm wil, as jy hulle wil aanvat, moet jy weet, God se woord is sy woord en is net sy woord. Moet nie kom, ja, weet, ons weet nou nie of het in die tydperke van 'n paar miljoen was nie, ek het al predikers het oor sê, sorry Pel, dis jy wie God nie die salwing gaan gee,
vir die diepe goed nie. Want jy betwyfel klag God se woord. Ek kon nie in die eenheid wat ek gewerk het in die polisie een oomblik twyfel oor wat ek kan doen nie. Want dan gaan jy dood. Vooral as jy huise deur rond afskop en ons het ouens met AK-47 daar binne, dan moet jy weet wat jy kan doen. Jy moet nie wonder of nie. Jy moet weet. En in hierdie bediening moet jy weet. En dis nie net die bediening van bevryding, dis die bediening. Want dis nie of bevryding, of genesing, of koninkryk, nie, is al drie. Jy moet al drie doen. Arbeider. Jy moet al drie doen. Toe kom God, na 4000 jaar, kom hy self af aarde toe, Matteus, Markus, Lukas en Johannes, en as die mense in my kantoor sit, dan vraag ek vir hulle, hoekom het Jesus aarde toe gekom? Dan kry ek altyd die sonnaarskool antwoord. Om vir my sondes dood te gaan. Is belangrik. Die woordjie sozo, redding, sozo, beteken, eerstens redding, is baie belangrik. Maar eindelijk het Jesus net drie goed gedoen. Jy kan het gaan lees. Matteus, Markus, Lukas, Johannes, hy het die evangelie van die koninkryk verkondig, hy het siekes genees, en hy het demone uitgejaag. Daar was nie een demone uitgejaag in die Oude Testament nie. Nee, nie. Dit is die eerste keer wat dit gebeur, radical. Hy het die evangelie van die koninkryk verkondig, siekes genees, demone uitgejaag. Dan vraag ek vir mense, wat beteken koninkryk? Dan sê hulle vir my die hemel, anders sonderskool antwoord. Dis nie. Ek kan enige woordeboek gaan kyk, koninkryk beteken, heerskappy. Sien, God het nie vergeet nie. Hy het Genesis 1:26 en 28 vir ons terugbring. Hy het vir ons die heerskappy teruggebring en hy het dit kom demonstreer deur te bid vir siekes en demone uit te jaag. En toe sê hy, raai wat sê Matteus 28 en Markus 16, gaan verkondig nou die evangelie. As jy dit in konteks lees, dan praat hy heeltyd van koninkryk. Wat 'n evangelie? Ons hoor die evangelie, die goeie nuus. Wat is die goeie nuus? Pie in the sky, the day that I die. Dis die goeie nuus. Wat nou van nou? Maar dis nie die evangelie nie. Dis die evangelie van die koninkryk. Ga verkondig die evangelie. En vir die wat glo en hulle laat doop, sal die volgende tekens volg. Onthou julle? In my naam sal hulle duivels uitdryf. Dis die evangelie van die koninkryk. Hoor wat sê hy verder in Markus 16. En hy sê, gaan preek. En ek sal jou preek bevestig deur wonders en tekens. Ek en Tine sê altyd, as ons nonsens praat oor openbaring, dan gaan die Here dit nie bevestig deur wonders en tekens nie. Hier die Here is precies baie genade op ons, en daar is so 'n paar goed wat ons seker maar mis het, want ons allemaal kent en dele. Die Here se grys is goed met die ou soos ek. As ek nou ding wat ek kwyt geraak het in 2009. Jy sê my enkies, jy moet daai ouens eintlik toesluit. Dis 'n boel in 'n China shop. Ek het baie mense seer gemaak. Hoor wat ek te sê het. Hoor my. Die evangelie van die koninkryk. Ons moet die evangelie van die koninkryk gaan verkondig. En dit sal bevestig word deur wonders en tekens. Dis die evangelie van die koninkryk. Ons moet heers. Nou het ons groot geword in teologie van 'n soewereine wil van God. God sal dit nie toelaat nie. God, nee, het my en jou in beheer gesit van die aarde. Ek en jy het dit gebreek, ons voorouers in elk geval. Nee, hy nie. Die vyand het dit geweet. En God is so lief vir sy kinders in die Ou Testament, nee. Hy sal vir Moses sê, kom kyk gou. Kyk hoe lyk dit hier bo in die hemel. Bou dit op aarde, en hulle bou so 'n ou lappie tabernakel. Swak, seker nou nie so mooi gewees as in hemel, verseker nie. En hy kom bly binne in 'n boksie tussen sy kinders, want hy wil net by sy kinders wees. Dis soos 'n pa wat in die settlement sy kinders verloor het. Hy sien die kinders net elke tweede naweek en dan so deur die week moet hy deur die ry kyk hoe ander ou se kinders groot maak. Dit moet verskriklik wees. Ek weet hoe lief is ek vir my kinders. Nou God, wettiglik, hy kan nie teen sy woord gaan nie, die vyand weet dit. Hy moet in 'n boksie kom bly en hy vat 'n nasie, die joetjies. Hy sit al hierdie wette, reëls en regulasies op hulle. Hoekom? Hoekom dink julle? Hier is stil in hierdie AGS gemeente vanaand hier. So dat een maagd kan oorbly dat my kan gebore word uit 'n maagdheid. As hy die mensekind gelos het, nê, om net te doen wat hy wil, was dit chaos. En hy vat, ach, en natuurlijk kon die jooikies nie dit gehoorsaam nie.
Hy moes heeltyd help. Pak sla uit die hel. Om die mensdom te probeer red uit 'n nasie uit. Die Jode het die houe gevat sodat ek en jy vandag hier kan wees. Ons het nie die Jode vervang nie. Ons is ook nie Jode nie. Gaan lees Romeine 9, 10 en 11. Romeine 9, die Israel verlede. Romeine 10, nou Romeine 11, Israel wat kom. God het nog 'n plan met Israel en die Jode. Maar ons is nie Jode nie. Jy wil nie Jood wees nie. Want in die 7 jaar verdrukking word die Jode uitgesorteer, het jy dit geweet? As jy nie in die wegraping glo nie, is ok. Ek hoop maar ek's reg. Ek wil nie wie wees in daai 7 jaar nie. Maar as ek nou hier is, dan is dit nou maar so. Maar ek glo in die wegraping voor die verdrukking. Want in daai verdrukking word sy Joodse boeties en sissies uitgesorteer. En daarvan is Josef 'n tipe. Sy boeties het hom verraai, nê. En toe hy uiteindelik nou daar sit en die goed is in die salsakke gekry, toe jag hy al die Egiptenare uit, is ek en jy, ons is die heidene, nê. En toe sit hy en sy boeties, toe sort hulle mekaar uit. En gaan presies gebeur in daai 7 jaar. Hy gaan sy boeties uitsorteer. En dan gaan baie ander mense ook bekeer. Daarvan weet Tinus nou baie meer as ek. Maar dis sy storie. En hy kom koop die mensdom terug. En vir elkeen wat hom aanneem, gee hy die autoriteit om in sy naam duiwels uit te dryf. En dan, wat is duiwels? Ons gaan môre aan daarna kyk. Hoe werk duiwels in my en jou se lewe? Die vyand het 'n aanvalslyn wat hy al 6600 jaar gebruik. Dit werk vandag nog. En dis nou waar Sun Tzu se Art of War goed inkom. Want daai goed werk nou al vir duisende jare. Daai manier van oorlogvoering. En in die Bybel, die vyand sin is presies dieselfde. Hy sê ons moet heers. Hy sê in Johannes 10 vers 10, ek het gekom om lewe te gee en lewe in oorvloed, maar die dief het gekom om te steel, slag en verwoes. En as die dief steel, slag en verwoes, raai wat doen hy? Doen twee dinge. As hy steel, slag en verwoes in jou lewe deur jou dom keuses, nee, dan gee jy die skuld. En dan kry God ook die skuld. Maar die dief steel, slag en verwoes, en dan sê in Johannes 8:43 sê hy, en hy is die mensemoordenaar van die begin af. As God sê hy is die mensemoordenaar van die begin af, kom ons gaan kyk na die eerste moord. Waar was dit? Kan iemand my sê? Nee, die pastoor nie. Nee, waar? Skies daar nie? Daar sê, Genesis 4. Nee? Kom ons kyk hoe daar. Kom ons kyk hoe die eerste moord plaasgevind. Ok, nou is ek in Genesis 1. Ons gaan 4 toe. Kyk, hierdie iPads werk baie lekker, want daar kom by gemeentes waar die beligting nie so goed is soos hier nie. Kyk, my maat, hier op 50 begin jy daai ding al so vat. Ek fight ook teen dit, maar dis hoekom ek het nou vir my 'n nuwe New King James hier, so sy letters is groot. Gaan een van daai Zimbabwe toe en daar's niks lig nie. Dan staan jy daar met jou flitsie. So, hoor gou wat sê hier so in Genesis 4. Ons weet hoe Kain en Abel offers gebring. Hierso, Genesis 4 vers 6. Kain se offer word nie gevat nie, Abel se word gevat. Onthou julle. Nie omdat hy groente geoffer het nie, nou teoloos aan hom met my stry hierso. Hulle is nou baie dieper op dit ingaan, maar ek sê vir jou, dis nie omdat hy groente geoffer het nie, om sy hart nie reg was nie. Hoor kom as sy hart nie reg, hoor dit sê God vir hom. En die Here sê vir Kain, waarom is jy kwaad? Hoor dit sê hierso, en waarom laat jy jou hoof hang? Hoekom kry jy jouself jammer? Hoekom is jy kwaad? Hoekom kry jy jouself jammer? Is daar nie verheffing as jy goed doen nie. As jou hart reg was, het jy jou offer ook gevat. Maar jy is heeltyd gal bitter oor jou broer. Jy is in afguns, jy is in jaloesie. Ek sal jou verhef as jy goed doen. Ek sal jou verhef as jy reg. Gaan kyk bietjie hierdie mooi in Hebreë. Hy sê, en as jy nie goed doen nie, die sonde lê en loer voor die deur en sy begeerte is na jou, maar jy moet daar oor heers. En hy kon nie. Hy nooi sy broer veld toe en hy slaan hom dood. Hy kon nie heers nie, maar nou kom God, hy bring vir ons die koninkryk. En hy sê, heers.
En nou raai wat, ek bedien net Christene wat nie heers nie. Ons moet allemaal leer om te heers in die koninkryk. En dan is daar reëls in die koninkryk. God kan nie teen sy woord nie. As hy sê, eer jou vader en moeder, kan jy maar buig, jy kan maar bid, jy kan vir die na die beste deliverance ministers toe gaan, waar toe jy wil gaan. As jy nie die knie gaan buig nie, baie keer bid ek in my kantoor en ek het 'n manier van bid, ek hou aan iemand se hande so vas. Maar bid ek? Maar is dood, hier is niks hier nie. Ek kan voel as iemand gedoop word met die Heilige Gees, is maar net 'n gift ek gekry het. Ek kan voel as die Here werk of nie. Dan vra ek, Here, wat gaan hier aan? Maak jy net so, vra hom. Dan vra ek maar. Dan vra ek maar. Gewoonlik sit ons nog met bitterheid en onvergifnis. God kan nie in sy woord gaan nie. Hy sê ons moet vergewe. Klappend. Ek kry kinders in my kantoor wat 70 is, wat nog steeds kwaad is vir hulle ouers oor die boedel. Dan moet ons dit uitsorteer. Ek kry oumas in my kantoor wat kwaad is vir die kinders. Ek kry kinders wat kwaad is vir die ouers. Ons is Christene. En dis hoe die vyand my en jou aanval. Ek en jy is nie in die vervolgde kerk in China wat ons doodgemaak word vir ons geloof nie. Weet jy wat doen hy hier so? Daar is 'n mooi woord in Engels. He wears us down. Hy is geduldig. Ek vra altyd vir die Here, Here, hoekom is dit my 22 jaar vat om voltyds in die bediening te kom? Eindelijk langer, 32 jaar. Ek was 10 jaar in die polisie. Ek het gesaffer in die polisie hoor. Ek was verkerings en kursusse wat I've seen, ek sê altyd vir tieners, I've seen grown men reduced to tears. Vra ek, Here, hoekom moes ek daai goed doen? Hy sê, jy so'n bietjie woema kan kry. Jy moet so'n bietjie woema kry. Jy moet nie so vinnig opgee nie. Ek het 'n teaching wat ek altyd aanbied, opgee is nie opsie nie. Daar's net een woord in Afrikaans wat die Engels nie kan gebruik, wat baie mooi is nie. Ons moet kan vasbyt. Jy moet kan vasbyt, as jy Paulus lees, nie, moet jy kan vasbyt. Dis die evangelie. Jy moet kan vasbyt. En wat die vyand doen met my en jou, omdat ons so baie tyd het, en verveeld is baie. Ledigheid, sê die ou mense mos, is die duivelse oorkussing. Ledigheid. Dis hoekom altyd op kering gesê, jy moet hierdie kursusgangers met jy besig hou, as jy tyd het om te dink, en gaan na huis toe. Jy moet besig gewees met die Here se werk, hoor. Jy moet, Andrew Womack sê altyd, jy moet 120 kilo's vir die Here ry, nie 40 nie. As jy 40 ry, die tyd om af te draai, so links en rechts. Jy moet beweeg vir die Here. En weet jy, dat is 'n ander reël wat die Here baie van hou. Hy sê, jy moet lief wees vir sy kerk. Ja, maar die kerk het my seer gemaakt. Och, ek kry dit elke dag. Ek sê, maar gaan terug kerk toe, jy weer seer maak. Dis hoekom die kerk al is. Uister sluip uister. Jy moet dit net gaan lees, as in Spreuke. Uister sluip uister. Die kerk is stikkend. Die kerk is... Yes. Maar is Godse kerk. Ek vergeet altyd die ouse naam, maar hy sê, die kerk is stikkend. Baie keer doen die kerk verkeerde goed. But woe the man who speaks against Jesus' church. Moet nie in sy kerk praat nie. Ek doen so my kerk by die huis, hoe lekker is dit nou? Huh? Jy noem Angus. Ek het maar so om Angus gekyk volgende, dis die kerk nie. Kerk is hier waar ons hande vat. Kerk is hier waar ons skouers staan, hierdie sussie vir my, wat my geïgnoreer het gister. Toe ons jy help met die gees van agterdog. Het jy die gees van agterdog gesien? As so'n vrou daar in ons dorp, sy het so'n gees van agterdog, sit jy daar by die restaurant aan tafel en praat, jy praat nie eers oor haar nie, dan kom sy en dan sê daar, wat het hulle nou weer van my gesê? Ag, jy nou kom oor jouself, ons het nie van jou gepraat nie. It's all about me, dis ek. Ek. En ons moet, en dis Christene, nie? Ek praat nie nou van sataniste, nie? Ek praat nie van atheiste, nie? Ek praat van Christene. So, geneesing kom by die huis van die Here eerste. Ek en jy, om die evangelie van die koninkryk uit te vat, en jy wil die salwing van die Here dra, om te sien hoe mense vrykom uit selfmoord, depressie, swaarmoedigheid, rebellie, onvergifnis, gaan jy moet, liefdese mense,
jy gaan jouself moet onderwerp aan God se woord. En dan help jy mense en jy leer hulle om die vyand te weerstaan. Teen te staan. Anders gaan dit elke keer dieselfde gesiggies wees vir jou. Dit is altyd dieselfde ouens wat omval. Sien julle dit hier ook? Is dit net daar by ons wat dit gebeur? As niks. Ek laat mense nie eens my omval, ek hou hulle vas. Ek het agtergekom, baie keer dat die duiwel omval, dan kan jy nie die duiwel uitjaag uit hom uit nie. Ooh, hy is onder die salwing. Nee, hy is nie onder die salwing nie. Jy moet discernment hê. Die studente sit in my kantoor en vra hulle, oom JC, bid vir my vir die gawe van onderskeiding. Kom, ek sê, ek kan nie vir jou bid vir die gawe van onderskeiding nie. Kom, ons kyk hoe kry ons die gawe van onderskeiding. Hebreërs 5 vers 14. Waar is ons nou? Hierdie enetjie ken ek nie so goed nie. Hebreërs 5 vers 14. Hoor, ek moes hier baie boltong langs die pad geëet het. Nou by Wommerdam staat die lekkerste boltong plek. En ek moet vir jou sê, ek is 'n goeie advertensie vir die plek. Maar ek gaan nou nie sy naam noem nou nie. Hebreërs 5 en 14. Hoor hierso. Maar vaste spys is vir volwassenes wat die geestesvermoëns besit deur die gewoonte geoefen om goed van kwaad te onderskei. Wil jy die geet van onderskeiding hê? Gaan uit in die arbeidsveld in. En word 'n arbeider en word deur die gewoonte geoefen om goed van kwaad te onderskei. Dis al hoe jy onderskeiding kry. Dit val nie die lig uit nie. Jy moet so 'n bietjie uitgaan, so 'n bietjie jou hande vuil kry. En jy moet 'n arbeider in die oes word, dan sal die Here vir jou die gawe van onderskeiding gee. En ek dink dis een van die belangrikste gawes wat ons vandag gaan moet hê in die lewende kerk van Christus. Dis die gawe van onderskeiding. Anders gaan mense jou tyd mors. Van die demone mors jou tyd. Want hulle is dood happy en die persoon is dood happy om hulle te hê. En hulle mors jou tyd. Ek het al gesien, een keer by Mighty Men aangekom. Ek dink was Mighty Men Karoo 2013. En ons kom daar aan en daar kom toe nou 'n karavaan daar aan met 'n paar ouens, maar hulle het by die verkeerde plek aangekom. Hulle wou eintlik vis vang, maar hulle was so dronk, hulle kom sommer na tussen ons in. En hierdie een pastoor en 'n paar ander manne dink, nee, nou gaan hulle hierdie manne help. Hulle gaan hulle bevry. Ek slaap, ek staan die oggend op met 'n koppie koffie, lekker gerus. Toe is hulle nog steeds besig met daai manne. Nee, wat wel. Ek mors nie my tyd nie. Verstaan jy? Ek mors nie, maar ons moet nog gaan braai. Baie belangrik om te braai. Wat ek daarteer sê is belangrik om te rus. Nie mense jou tyd mors nie. As mense wil gehelp word, sal die Here hulle help, verseker. Verseker, hy sal hulle help. Ek is baie lief vir mense, maar ek gaan nie die duiwel my tyd mors nie. Verstaan? Maar dit sal jy deur die gewoonte geoefen kan onderskei. En dan sal jy sukses hê. So is baie wat ek oor kan praat. Ek sien nie, ek het nie eers hierby uitgekom nog nie. Hier was net die inleiding, dis verniet. Hè? Hulle sê die eerste boek wat ek gelees het toe ek in Gerasmania kom, nee, is Brother Hyundai, ja, The Heavenly Man, het jy dat gelees? Van die vervolgde kerk in China. Hy sê, jy moet nie as Westerling daar aankom, dink jy gaan jou half uur preekie doen daar nie. Hulle wil 5 uur preek. Alright? In Afrika ook, die mense is so honger vir die woord, nee. Ook nie oorals nie, daar is ook traditie daar. Ek het altyd gedoog toe ek daar aankom, yes, ek wens ons kerk mense kan so worship soos hulle. Wow, is awesome. Maar ek het agtergekom, hulle kan vir 4 ure worship. As ons begin woord gee, dis net die woord wat jou vry maak, nie die worship nie. Die woord maak jou vry. En so steel die vyand daar ook, ne? Dis die woord, sodra jy die woord hoor, die woord maak jou vry. Die woord maak jou vry. En ons so baie beklei met worship, dat ons nou nie daar gaan nie. Was my goeikies aan nou hier so. Ek sê mos nou hier so daar sê. Seker vir gaan, mooi prentjie. Tinus, ok daar sê. Hier is ons opdrag. Lukas 4, 18 en 19. Die gees van die Here is op my, omdat hy my gesalf het. Hy het my gesalf, hy het jou gesalf. Is jy gesalf? Yes. Die vyand dat jy twyfel in jouself. Moenie. Jy moet in Matteus 7:24 Christen wees. My huis is op die rots. Ek weet waar skiet ek tekort. Vra my vrou. Ek kan hier kom cheesy smile hierson. My vrou sê sy hou altyd die vrouens dop as die ouens preek.
dan sien jy. My huis is op die rots. Ek weet wie ek is in Christus met my foute. Ek is nie Jakobus een Christen nie. So dubbelhartige mens, onbestendig in sy weer, rondgeslinger deur die golwe van die see. So bietjie verdraai, want hy ruim as ek hom so sê. Gaan lees homself. Jy moet nie dubbelhartig wees nie, dan is jy onbestendig, dan gaan jy rondgeslinger word. Jy moet weet dat jy weet wie jy is. God het my ontsettend lief. Ek maak foute, maar raai wat, ek het myself van my rug afgehaal en lankal vergewe. Ons is harder op onsself as wat God is. Jy is harder op jouself as wat God op jou is. Die Gees van die Here is op my, omdat hy my geself het om die evangelie aan die armes te bring. Wat 'n evangelie? Van die koninkryk. Hy het my gestuur om die wat verbryseld van hart is te genees. Jy het daai videoetjie gesien. Jesus het nie vir daai vrou gesê, ja, maar in die konteks van die en die familie van daai en die ding, niks nie. Hy het net 'n drukkie gegee en hy het gehelp. Weet jy, ek sê altyd vir Christen, ons doen iets verkeerd. As hulle ons op straat sien, die mense wat nie die Here dien, hardloop hulle weg. Hulle hardloop, oei, as sien jy daar in Edgar, begin die ou sommer hier, en dan slaat sy my weer met die, nou word ek weer ge-Bible bash, of ek kry salf oor die, teen die voorkop, of 'n ramshoring hier agter my ore. Ja. Jesus, as hulle gehoor het, hy is in Kapernaum, dan gaan hulle na hom toe. Hulle het na hom toe gegaan, ek en jy doen iets verkeerd. Hulle moet na ons toe wil kom, ek en jy moet die aangename geer wees. Want ons gekondig die aangename geer af. Want die mense verkondig 'n ander teologie. Hulle verkondig die teologie van doom and gloom. Ons gaan die mense so na die Here toe nie. Mense weet hulle sleg, jy hoef nie vir hulle te sê nie. Jy hoef nie vir hulle te sê nie. Daar is mense wat vir jou, as Christene wat vir jou sê hoe sleg jy is. Om aan die gevangenes vrylating te verkondig en aan die blindes herstel van gesig. Het jy geweet dat 2 Korintiërs 4:4 sê die God van die wêreld, in 'n klein lettertjie, het die mense se sinne verblind. Hulle kan nie sien nie, hulle is half dood. Hulle het nie gees nie. Oral waar ek bedien sien ek halwe dooie mense. Hulle is nog nie wakker nie. Hulle geeste is nog nie wakker nie. Hulle is dood. Nou probeer jy vir my evangelie verkondig. Ja man, nou net Johannes, hy kan dit nie verstaan nie. Hy is half dood. Jy probeer 'n ou draai wat half dood is. Net die Gees kan dit doen. Kan ek jou help met jou verkondiging van die evangelie? Moenie die saad wat ons gee minag nie. Verseker, saad is goed. Maar jy weet, jy het te doen met 'n halwe dooie. Want sy Gees is dood. Hy is in sy siel. Is my wil. Is my emosie. En nou probeer jy daai ou na die Here te draai. Maar in afval, waar kom hy vandaan? Maar in afval, verkondig aan die blindes herstel van gesig en die wat gebroken is. O, die wat gebroken is. Mense is gebroken. In vryheid weg te stuur. As die ouens uit my kantoor het, stap prys die Here met die salwing van die Here Jesus Christus, stap hulle uit. Ja, en nou moet ons hulle nou daar help om so te bly, nê? En vryheid weg te stuur, om die aangename jaar van die Here aan te kondig, en dan maak hy hom toe by 'n komma. Gaan lees in Jesaja wat sê hy daar, en daarna staan daar, the day of wrath of the Lord, dit kom, as die tydperk van die kerk toe is, as die deur toe maak van die tydperk van genade, dan kom the day of wrath of the Lord, en dit gaan kom in die 7 jaar verdrukking. Hoor jy, hulle moet jy my nie misgis, die 7 jaar verdrukking wat nou op aarde gebeur nie, hier is die verdrukking nie. Moenie vervolging met verdrukking. Ons word vervolg. Dis nie verdrukking nie. Daai 7 jaar verdrukking is wanneer God gaan verdruk. Die aarde gaan terugdraai op sy as. Jy wil nie weet nie. Dis wanneer God. Hier is nie God nou nie. Ja. Die Here het nou afgebrand as gevolg van al die moffies. Is die kerk wat dit sê, nê? Die kerk sê dit. Nee, dit is nie die Here nie. Dit is nie die Here nie. Dit is mense se eie sonde. Dit is nie God nie. Wanneer God dit gaan doen, dan sal die wêreld weet. En gaan lees maar net Openbaring hier van Openbaring 5 af. As hy die kaart en transport van die aarde gaan terugvat, en hy is waardig om die seels oop te kraak,
dan breek in die siels, dan bars alle hel op hierdie aarde los, en dan wil jy nie hier wees. Hoe, Here, ek sal vir u, ja, tot die 65 kilogram halsteen jou tref, dan wil ek hoor wat sê. Kijk, ek en Tinus, ons sien baie dieselfde openbaring, ons strys oor so paar goeikies. Ek sê die halsteen is 60 kilogram, of 45 kilogram, hy sê 60 of 65, maar jylle moet hom eerder geloof, uit matriek wiskunde. Ek het nie. So, dit is sikke goeikies waar ons stry. So het my nie aande wakker hou. Ek en jy is nie daar om the day of wrath of the Lord te verkondig. Nie, hier is ons opdrag. Hier is ons opdrag. En nou moet jy nou nie. Ek en jy in die kerk is daar leiers. Daar is ouderlinge, daar is diakens. In ons kerk is daar ouderlinge, diakens. Soos wat die Bybel sê, soos handelinge. Nee? Baie mense kry ons, ja maar, dit is net leiers hier, leiers daar. Waar staan leiers? Die hele handeling vol. Leiers word aangestel. Moet nie dit misgis met korreksie, al die goed, hoor na my hart, so wat ek kan praat. Daar moet korreksie plaasvind, daar moet, as iemand bykie oor die lijn stap, moet ons, ja maar jy judge my, nee, ons moet mekaar maar judge. Ek moet vir jy sê, hoor die boeta, hierdie pad wat jy nou staps nie recht nie, hoor. Die manier hoe jy met jou vrou praat, sorry, it's not on. Ons kan dit vir mekaar sê, het jy geweet. Ons moet dit vir mekaar sê. Nee, maar ons is nou lief ons boere nasie om die ding onder die mat in te vee. Nee, ons vee nie goed onder die mat in. Nee. Gelukkig my huis, ons noem het the loud house. Ek en my vrou en my kinders, ons hoort mekaar sommer net daar uit. Daar word niks onder die mat ingevee in my huisie. Het werk hoor, ons is nog na 22 jaar saam. Ons hoort mekaar sommer klaar uit. Maak jy moordkuil van my hart nie. Het is goed om dinge in die licht te bring. Het jy geweet, 1 Johannes 1 vers 9 is vir Christene geskryf. Hy sê, as jy sê het nie sonde nie, dan ons, as jy weergebore word nie, word jy sondige natuur weggevat. Beteken nie, gaan nie nog sonde doen nie. Maar hy sê, as jy sê het nie sonde, bedrieg jy jouself, maar hy is getrou en regverdig. Wanneer jy jou sonde bely, sal hy jou vergewe, en hoor wat hier sy geheime woord, as jy vastsit in enige iets soos pornografie of al die type goed, raai wat sê, hy sal jou reinig van jou ongeregtighede. Nie jy nie, jy kan 40 dae probeer vas om te sla te raak daarvan. Hierdie type gaan net uit deur gebed en vas. Dis nie, demone gaan net uit in die naam van Jesus. Hierdie type ongeloof gaan uit deur gebed en vas. As jy van ongeloof ontslawe raak in jou lewe, dan vas jy. Alright, jy moet in context lees. Hy reinig jou van jou ongeregtighede. Dat is sekere goed, as ons huwelikskursus doen en goed, dat is sekere goed wat jy nie kan uitjaag hê. God het jou haat gegee, haat teen ongeregtigheid. Maar nou kom die vijand, nou maak hy het pervers. Nou haat jy ander mense, ander velkleer. Dis die verkeerde haat. God kan nie haat by jou wegvat nie. Want hoe gaan jy dan teen ongeregtigheid staan? Jy moet dit haat. Ek haat sonde. Dis hoekom ek dit nie meer wil doen nie. Ek haat sonde. As jy gaan speel met sonde, gaan jy sit met sonde. Selfde met 'n begeerte. 'N man het 'n begeerte na 'n vrou. Nou vat, o, Here, vat net hierdie last weg. Ek het al baie ons gehoor. Loop jy so verby jou vrou. Hy het mos nou alles weggevat. Jy kan nou nie meer begeer hê. Daar's seker goed dat jy nie kan wegjaag hê. Daar's seker goed dat jy moet resist. Die demoon agter elke bos, jy moet dit van ontslaa raak. Jy moet heers oor jou begeertes. Is dit nie? Ek het nog nie een keer gesien dat ek 'n demoon van last uit 'n ou uitjaag het en nou is ek vry van pornografie. Tot jy daar uitstap, het my gebeur. Kyk, polismanne kyk al pornografie van die 80s af. Dit was onwettig in ons land, nê? Behalwe vir Sanap. Hoop jy sit oud Sanap man nou hier nie. Hy Bita video's het ons deur gekyk hoor. En ek het nie geweet dat sy deur ek vir myself daar oopmaak nie. Maar die Here genees jou van dit. Nou gaan ek op 'n MTR ministry training retreat vir 11 dae. Oeg, gaan hulle bid vir my. Kyk, ek manifesteer. Ek doen, is so lekker. Ek hoor so onder die salwing van die Heiliges. Klim ek uit. Ek is nou ontslaaf van alle pornografie. En ek stap uit by Kaapstad Lughawe en hier FSM gooi hulle so poster uit. Terug is ek. Ek het nog nie geleer heers nie.
Heere is so genadig op ons nie. Ag Heere, vat hierdie weg by my. Tjoepstok, krieke. Jy moet eers. Het help jy met die demoon daar te soek nie. Jy moet jou begeertes uitsort. Het jy het geweet? Dis die goeie nuus. Is daar ook slechte nuus vir jou as jy dink, ek gaan vanavond my hand oor jou waai, dan gaan het weg. Onthou dit, ons moet realisties wees met baie dinge, ons moet die woord ken. God sê, jy moet sonde haat. God sê, hy het vir jou begeerte gegee, na dit wat goed is. Een man en een vrou in een huwelik, beskerm in een verbond. En ek sê altyd vir die jong meisies, sissy, as hy nie met jou verbond neem, moet nie. Want hy verbond, hy is nie gecommit nie. Hy is nie gecommit nie. En seks is so spook as om, jy proor om as hy weg, dan sit jy met die gevolge. Dan sit jy met baie. Want jy moes geheers het. Jy moet jou onderwerp aan Godse woord. Ons kan nie tegen Godse woord gaan. Nie. Laat ons na vanavond een ding besef. Godse woord is sy woord. En as jy in die bediening wil ingaan, nou sê ek vir jou, dis hoekom ons nie die woord doen en die woord verstaan soos hy daar staan nie, wat ons met weird goed kom. Ek en Tien is ons bied by Mossel baie kamp en as sy tannie sy blaas vir ons die ramshoring, sy sê, now all the demons are gone. Sy tannie, demone hardloop nie weg vir die ramshoring nie. Hulle hardloop net weg vir die naam van Jesus. Hou op om weird goed te doen. As een skool jou nooi, om te gaan bid by die skool, allemaal verstaan nie wat jy doen nie. Moet nie met jou sak sout, kan olie, en 6 ramshorings daar aankom. Hierdie skool het nou net vir jou die kans gegee om by sy skool te kom bid. Nou kom jy dan, salf en ons gooi die sout. Waar kom die sout vandaan? What's that all about? Die demoon, ek sien dan loop die demoon oor sout. Oei nie, hier is sout. Oei, jy is die olie. Demone gaan nie weg vir sout en olie of verantwoording. Kom, ek beloof dit vir jou. Daar kom een vrou nuidig, ek gaan bid by huis. Sy sê, jy moet nie met die demone goed by my kom, en my huis is gesalf. En ek sê nie die geest van selfmoord by jou. Hoe het hy dier die salfolie gekom? Begin sy te huil. Sy wil selfmoord pleeg gesien. Hy het dier die salfolie gesneek. As jylle pastoor hier voor die kerk om bid, ek bind alle magte van die Satan, geen demoon sal in die gemeente inkom, en dan gaan ons allemaal buiten staan. Ons word allemaal aangeval met vrees, onvergifnis, bitterheid, depressie. Johannes 14 vers 1 sê, dat jou hart oor niks ontsteld word. Glo my, glo in God. Ons blaas al die ramshorings op Tafelberg, maar ons harte raak nog ontsteld oor Eskom. Christene. En ons spoel ons monde uit oor ons regering. En 1 Timoteus 2 sê, ons bid vir ons regering. Het jy geweet hoe Paulus dit geskryf het? Raai wie was in bewind? Nero. Nero was nie een bulldog nie. Wat op ouwens, noem hulle honde Nero. Maar in elk geval is een grapje. Dankie, een lachje. Daar sê. Nero het Christene gekruisig en met teer gesmeer en gesê, jy is die licht van die wereld brand. Raai wat sê Paulus, bid vir hom, so dat jy een stil rustige lewe kan hê. Van 1994 af bid ons nie meer vir die regering nie. En dat ons potholes, en dat ons nie Eskom nie, en alles, want ons vervloek net. My kinders weet, ons maak die Jacob Zuma grapies in my huis of in my karre. As die manier nie. Ons bless. God werk anders. Ons moet nie, ons sê, jy, die mense sit in traditie. Ek en jy volg met bevrijding traditie, wat oorgelever is dier mense, wat nie in die woord staan nie. Dit is nie hoe Jesus het gedoen het nie. Jesus het nergens salfolie gebruik en sout en ramshorings nie. Hy het een vrou by die hand gevat en van gesê, ek vergeef jou. En sy het losgekom. Liefde. Liefde, liefde. Bevrijding is liefde. Bediening is liefde. En jy het ook die geer van liefde verloor deur die kerk wat jy seer gemaakt het of boeties en sissies. Ons vriend Johnny Lou sê altyd, juffrou, jy moet weer lief raak vir die reek van bordkruid.
en jou gordijntjes in die klaskamer. Christen, jy moet weer liever raak vir jou kerk. Jy moet weer liever raak vir jou mense. Want as Godse kerk is Godse mense. Jy het seker nou gedink, ek gaan hier kom en vir julle leer om met 'n ramshoring te blaas. Nee. Ons gaan onsself onderwerp aan Godse woord. En ons gaan die vijand verstaan en hy sal van ons al wegvlug. Ons gaan nie meer vrees vat nie. Ons gaan liefde hê. Perfekte liefde drijf jy vrees uit. Jou liefde is nog nie geperfek as jy vrees het nie. Ons allemaal het vrees. Nie so hard wees op jyself. Wie maak jy? Ah nee, nee, ek het aangereen. Asseblief. Asseblief. Tot die volgende droogte weer kom. Of die volgende, dit of wat ook al jou demon is wat jy fight. Ek het altijd gesê, ek preek eer jou vader en moeder. En dan ek baie versigtig is dat ek sê, want hier word nou opgeneem. En ek het die toets een paar keer geskryf, wat iemand in my familie goed doen, wat ek hiermee saamsteen, en sê die heren vir my, hoe werk eer jou vader en moeder nou vir jou? Ja, eerlijk, dit is een nieuwe level. Vergewe, help my. En elke keer gebeur al weer iets, wat die heren vir my sê, hoe werk het nou vir jou? Jy preek dit, hoe werk het vir jou? Sê, dit is moeilik, baie keer moeilik, nie? Want dan doen ons dit weer. Ons vergewe weer. Here vergewe mense, want hulle weet nie wat hulle doen nie. En party mense, gaan hulle net nie vry word nie. Ek bid het allemaal vry word. Ek bid het allemaal die Here voluit dien. Maar nie allemaal gaan nie, dis wat die woord sê. Maar terwyl die kerk hierdie kant van die ewigheid is, en as ons nog nie weggevat nie, moet ons hierdie uitvoer. Jees, ek het dan by my eerste slide gekom. Hoeveel is dan nog? 10 is 24. Ja, Thomas gaan nie alles doen vanavond, nie meer hoor. Die groot opdracht, ek net vir julle lees, ek wil nou net vir julle wys, het staan in die Bybel, nie? Ons ken allemaal die groot opdracht. Gaan dan heen, maak disciples van al die nasies, en dis waar ek nou in my story gestop het. Toe kom die boere nou hier so, en hulle het all fatalistic, all testament, believe in God, en hulle kom net tot my Nijlstroom, want hulle dog is die oorsprong van die Nijl. Jy geweet. En raai wat doen die boere toe? Dis onsin. Dis onsin. Ons gaan het onsin maak. Ons moes al in Egypte gewees het, en stop ons by die Nijl, een Nijlstroom. En ons maak het onsin, ons veg en ons bloei daarvoor, en ons sê, ons sal lewe, ons sal sterwe vir jou, Suid-Afrika, en jy sê vir die grond, ek sal sterf vir die grond. We sê, Andrew Womack, how dumb can you be and still breathe? En nou bel my pa my, hy bly na een klein dorpie Utrecht. Sê vir my, Jay-Z, of Johan, my pa noem my nooit Jesse nie, Johan, van my familie noem my Johankie, hier is al 50, maar in elk geval, kan jy glo hierdie Utrecht, Pakistanese, Chinese, Irakese, weet nie wat nog alles, ek sê, prys die Here, nou hoef ek hier Irak toe te gaan, he. Ek kan sommer net na Samusa Spa Shop toe gaan, en om na die Here toe lei daar, of na Wing Wong winkel toe gaan, na Chinese Factory toe, en ek kan met die Chinese daar praat, in China word die doodgemaak. Hoe awesome is die Heer, hy stuur hulle nou hier naartoe, want ons is te starig, ons moes al daar gewees het. Die boere moes al bo in die Sudan gewees het, hulle moes al bo in Iran gewees het, maar toe hou die Ossewaans op by Nijlstroom. En ons maak dit onsin, en het is 250 jaar van tragedie, dood. Want Psalm 24 sê, die aarde en die volheid daarvan, en allemaal wat daar op woon, behoort aan God. Dis nie joune nie. Jy is net een rentmeester vir die rikkie wat jy is, van die stuk grond. Jy is die rentmeester. En Here mag ons goeie rentmeester wees. Van waar ek nou is. Ons moet alles in perspektief sien. Die woord. Die evangelie. Van die goeie nuus. Die goeie nuus is, jy hoef nie te suffer nie. Jy kan opstaan. Ja, maar God moet dit vir my doen. Selfs in die Ou Testament het dit nie eers gedoen nie. Gaan doen een studie van Deuteronomium, dit is een awesome boek. Deuteronomium 2 vers 3 sê in die King James die volgende vir die Israeliete, hy sê vir hulle so, ek like het, ek het met Luna Moore Cowboy boekies groot geword. Nou lees ek het altyd met die accent, how long, die ouwens, hy praat my so, afval. Nou sê vir die ouwens daar so, hy klomp boere daar in die woestijn, sê vir hulle, hoor jy so, how long will you compass this mountain?
Hoe lang gaan jy nog om hierdie berg te trek? Ek sal 38 jaar. Hoor dit sê hy vir hulle. In vers 24, hy sê vir hulle, ek gee julle die beloofde land. Pak op, maak klaar, ek gee dit vir julle. Gaan neem dit in besit. Gaan fight. Maar nog nou net, hy gee dit vir ons. Nou moet ons teen goed gaan fight daar aan die kant. Die koninkryk is vir jou gegee. Neem dit in besit. Dan sal jy die koninkryk gelykenisse verstaan van. Die koninkryk is soos saad. Eers die halm, Markus sê dit, dan die aar, dan die koring in die aard. Nou sê hy, in die naam van Jesus, bid ek teen hierdie spatare, wat ook al jou demon is, wat jy nou, is een simpel voorbeeld, nee, maar ek wil ons gebruik om. Nou werk dit nie. Ach, maar dit werk nie, nou kom jy ou vijand, dan trap hy het net so stuk in. Ach, hierdie werk nie. Jou halmpie het net so uitgekom, hy het so begin lig gekry, trap jou satan net so stuk in, hy het nie deursettingsvermoë nie. Maar jou aan, jou aan, dan sê die halm, dan sê die aar, dan sê die koring in die aar. Die koninkryk van God is nie geskik vir hulle wat hulle hand in die ploeg slaan en hulle terugkyk nie. Ek kan nou net nie van my vrede, van my verlede ontslaa raak nie. My pa was nou net te erg met my. Hierdie man wat ek geskei het, die idioot, en jy gaan jy altyd terug soen toe. Jy gaan in die koninkryk in. Jy kan nie die koninkryk beerwe nie, want jy slaat jou hand in die ploeg en jy kyk terug. Hoor gou hierdie vers, ek moet dit vir julle lees. Ek gaan dit om op myself, en as hy ding nou weer toemaak, nie. Dis nou as jy vir jou light jou iPad leen. Ek sal met hom praat, as ek terugkom. Hoor gou gou wat sê Galasiërs, ken allemaal Galasiërs 5 vers 22? Julle moet dit ken, is allemaal teen allemaal sy ijskas. Die vrug van die gees, nie. Maar net voor dit, hoor jy in die Passion Translation, moet my nou nie kruisig om die Passion gebruik, en nie die 353 in die King James, asjeblief. Ek was ook daar. Alright? Ok, ek het saam met die oom van die Gideon gewerk, van die Gideons. Dan sê ek vir hom, oom, ek het net een probleem met julle Gideons. My sê, wat is dit? Julle vertalings. Julle nieuwe vertalings. Hy sê, my sê, weet jy wat, nee? Vir hy moslim dochter, kies hy die blauwe bybelkie vast, soos dit Jesus va. Hoe bied jy daai in? Kom ek met my fancy theologie. Ek het nog nie vir een moslim meisiekie bybelkie gegeen. So ek moet net my mond hou, nee? Alright, waar ga jy so? Galasiërs 5 vers 19, Passion. The cravings of the self-life. Is vir Christene geskryf die woord. Hy skryf nie vir atheïste nie. Hy skryf nie vir die ouens in die wereld nie. Hy skryf vir Christene hierdie. The cravings of the self-life. Want ons allemaal skuldig is, nie? Moet nie so mym so heilig aankyk, nie? The cravings of the self-life. Sexual immorality. Lustful thoughts. Pornography, chasing after things instead of God, manipulating others, hatred of those who get in your way, senseless arguments, resentment when others are favored, is in die kerk, nee. Dan kry hierdie ou by die profete woord, ek kry niks nie, het hy geweet op jou sy huis aangaan. Hy word gefavored en jy nou nie, dan is ons nou jaloers, nee. Kom man, het gebeur seker net aan potje, ok, temper tantrums, angry quarrels, only thinking of yourself, being in love with your own opinions, being envious of the blessings of others, murder, uncontrolled addictions, wild parties, and all other similar behavior. And what do I say? Haven't I already warned you that those who use their freedom, want ek en jy is vry, don't use your freedom. For these things, will not inherit the kingdom realm of God. Nie die hemel nie. Die koninkryk realm. Moet nie dink, as jy lewe so Sodom en Gomorra, die Here gaan jou sy salwing gee nie. As die manier nie, jy sal hemel toe gaan. Jy gaan net ryk of jy van die hel afkom, maar jy sal hemel toe gaan. Bietjie vroeër is dalk die res van ons, want jy weet nie om jy goed teen te staan nie. En al staan jy alles perfect teen, beteken nie, jy is nie in 'n oorlog nie. Jy weet, ek die dag in die polisie kom, het hulle my so vorm gegee, daar in 1991, hiermee bevestig die Suid-Afrikaanse polisie van Suid-Afrika, dat Johan Leroux niks sal oorkom nie. Het daar gestaan? Nee.
Almal dra T-shirts, Army of Christ. Nou skryf jy in vir die Army of Christ, nou bars alle hel op jou los. Nou, elke dag moet ons nou een Vrydag wees. Daar jy die boek, Every Day is a Friday, in my geval. Dat is een boek. Elke dag is nie een Vrydag nie. Jy is nie weermag van Christus. Gaan lees Paulus se lewe. Handelinge 14:22. Sê, hoor gou wat sê. Moet dit vir julle lees. As jy nou inskryf van God se weermag, hoor jy se. Handeling 14:22. Vergadering gehou hierdie klomp manne en sê hulle. En die siele van die disippels versterk. En hulle vermaan om in die geloof te bly deur te sê. Hulle siele word versterk en bly in die geloof. Boeties bly in die geloof, hoor gou hoekom. Ons moet deur baie verdrukkinge in die koninkryk van God ingaan. Sjoe. Ons moet deur baie verdrukkinge in die koninkryk van God ingaan. As jy die salwing wil hê en jy wil vat aan mense en genees en hierdie goed, dink jy daar gaan nie 'n ander koninkryk teen dit staan nie. Hy gaan ons teen dit staan. Dit gaan jou druk. Maar ons moet terugdruk, die koninkryk van God word bestorm met geweld, maar dit word gevat deur geweldenaars. Duidelik daai skrifgie. Ons moet dit weet. Ag, jy soek nou 'n demon agter elke bos. 1 Petrus 5 vers 7 is 'n versie wat my ouma altyd vir my gegee het op 'n kaartjie. Maar jy moet hom net verder lees. Wat dit sê. Vers 6 sê, verneder julle dan onder die kragtige hand van God. Sodat hy julle kan verhoog op die regte tyd. Werp al julle bekommernisse op hom, want hy sorg vir julle. Onthou julle daai een? Ons moet hom nou klaar lees. Wees nugter en waaksaam, want julle teenstander, die duiwel loop rond soos 'n brullende leeu en kyk wie kan hy verslind. Hom moet julle teenstaan. Julle moet hom teenstaan. Standvastig in die geloof, op 'n rots. Omdat jylle weet, dat die selfde leiding opgelê word aan jylle broederskap wat in die wêreld is. Alle Christene, wat hulle sout werkt is, word verdruk. Die Chinesies gaan dood, gaan in tronke, ek en jy, he wears us down. Christene kan nie demone hê nie, en al die siektes, ek dink omtrent 80% van alle siektes is demonies. Jy kan my strui as jy wil. Christene kan nie demone hê nie. Alright. Kom na my kantoor toe. Daar kan nie goed wees soos bloedlyn vloeke nie. Ek noem dit verseker nie bloedlyn vloeke nie. Ek noem dit maar formulaire gees, dit klink beter. En dan is strui om dit weer my. En ek gaan nie in sinnelose argumente met mense die mekaar raak nie. Ek het nou dag op ons studente bedieningsnaweek gaan woord gee. En die studente leiers, terwyl ek praat, het een van die leiers begin manifesteer. Sy het die Here al baie lank. Het al gehelp en sy het vrygekom, en sy het na my kantoor toe gekom, sy oom is daar iets fout met, ek iets verkeerd gedoen. Sy sê, sy het niks verkeerd gedoen. Jy het daai geërf is verniet. Hy het geslymer, tot hy geluister het. En hy is weg. Weet nie wat het was nie, ek vraag nie, gaan het weg. Nou nie gaan soek waar. Ja, maar is om met opa Jacobus, 4 geslagte terug, hy het, ek gaan nie daar nie, as hy daar kom, dan sort ons hom uit, ek sla nie my hand in die ploeg en kyk terug nie, ek is in die koninkryk, ek gaan vorentoe, en ek sort myself uit, as ek gaan, altyd gesê, toe ek in my eenheid was, moes ons valskerm spring, ek haat valskerm spring, ek is baie bang vir hoogtes, nou dat ek ouer word, al hoe meer, alright, nou het ek altyd vir myself sê, ek wil net uit die vliegtuig uitkom, ek sal myself in die lug uitsort, as ek al van 12.000 voet af al aan soort, ek klik so Bobby Arnold van die krans af spring, maar ek soort myself uit in die lig. En dis hoe ons kinders van die Here maak. Ek neem die Here aan, ek word weergebore. Ek word gedoop en ek word gedoop in die Heilige Gees. En ek gaan uit en ek soort ander uit terwyl ek myself uitsoort. En hoe soort ek ander uit? Ek submit aan 'n kerk. En ek raak deel van die hande en die vingers en die voete en die knie en die arms van 'n kerk. Moet nie dink, Lone Ranger word gebles nie. Jy gaan sekerlik, ek kan dit seker nie sê nie, jy sal seker gebles word. Maar dis nie, dis nie God se manier nie.
Ek sê altyd, het is baie makkelijk om van kerke te praat, tot jy deel is van die kerk. Tot jy jou pastoorse werk moet doen. En na kudde moet kyk. Daar is nie ligte boere muziek hier, hoor. Dit vir jou vertel. Ons kerk is baie groot. Ons is twee ouens daar. Met een span ouderlinge en een span diakens. En ons vat vas, hoor. As een span. Hoe lekker is dit nie? En ons het ons issues. Moet jy denk is daar, die gras is groener aan die ander kant nie. Ek wil op het een keer met duim suig. Myself jammer kry. Maar ek doen dit daar op my eie in die kantoor. Kry ek myself so rikkie jammer en kom sorry heren my uit. Dit my sê, nou, wat gaan nou hier aan? Jy blijf, ek het al geleer, jy maak jy verskonings. Jy vraag net, jy sê net sorry. Dit is bevryding 101. Jy moet weet wie jy is in God. Jy moet jyself onderwerp aan God. Jy moet die duivel weerstaan. Ons kan nie, ek het al een vrou bedien, wat gaan bevryding doen het, en sy was nog eers weergebore. Jy kan nie. Wat sy autoriteit het jy? Jy kan nie. Jy moet weergebore word, en dan word jou gees wakker, wat Adam verloor het in Genesis 3, en dan word, kry jy eerste doop. Dan word jy gedoop in die bloed van Jesus. Jou hart word besny. En nou word jy deel van die lewende kerk van Christus. En nou getuig jy bloed vir jou. Dan, met die oortuiging van die gees, want jou gees het wakker geword, en Godse gees het in jou ingekom. Jy is nog nie gedoop met die gees. Oortuig die gees jou om jyself te laat gaan, doop in die water, onder die water in. Nee? Sê ons altyd ons boere besprinkel beskuit, maar in elk geval, in die water in. En dan voor of na jou doop, ek was voor my groot doop, is ek gedoop met die Heilige Gees in vuur. Sonder dit nie, kan jy nie gaan nie. Jy kan nie. En toe ek gedoop is met die Heilige Gees in vuur, was hierdie, amper sê ek die kerk se naam, was hierdie ou, van die kerk, wat nie in hierdie goed geglo het nie, ek nie so weet ek kan omval nie. Toe ek omval en daar wakker word, toe lees ek na die tyd in iemand se boekie, hoor jy sê achteroorval het die demoon gekry, moes vooroorval, toe ek, oei, wat daar buiten aangaan, he, in Gerasmynie. En ek het achteroor geval, en toe reik ek water. Ek beloof vir jou, binnen week is ek groot gedoop. Niemand het my teaching gegeen nie, niks. Dit is Joshua na die reen, het jy al gereik as het klaar gereen het. Ek het so, ek is gedoop. En toe sê ek, toe getuig al 6 goed vir my. Het jy geweer om 6 goed vir jou getuig? En ek gaan vir jou, jy weet 1 Johannes 5 vers 7 en 8 sê, vers 7 sê ons, dat is 3 wat vir jou getuig in hemel, as jy weergebore word, die Vader, die Woord en die Heilige Gees, en die 3 sê, hulle sê ja, Niel is ons seun, hulle getuig het die hemel uitvul, dit is ons seun, as hy dood gaan, gaan die hemel toe, ons ken hom, want jy weet, die vers 8, in die ou vertaling, staan nie meer in die nieuwe vertaling, staan daar, dan is daar 3 wat vir hom getuig op die aarde, water, die bloed en die gees, en hierdie 3 is eenstemmig. As die demoon vir jou kyk, dan wil hy al 6 sien, anders luister nie vir jou nie, wie is jy? Jy is nie eers gehoorsaam met Godse woord nie. En dis ook om baie ouens my strijd, vir al te jou loo oor Johannes 3, ek sê Johannes 3 is die groot doop, jy moet het water en bloed getuig, jy selfde oud 1 Johannes geskryf. Weet jy, ek weet in die ou kerk, nee, was dit nie eers ding nie, jy het aangeneem, jy is gedoop, en jy is gedoop met hulle geest klaar. By ons gebeur het so, van die ooms, wat nou die traditiekerke uitgebreek het in die 80s en 90s, bekeer. Niemand om hulle iets te verduidelik van die groote, party ons wat 14 jaar, vir hy babiekie om gedoopt en gewas te word. En dan sê het eindig, woe, wat an accomplishment, na 14 jaar is die groot gedoop. Het geweet, dit is net soos die babiekie se geboorte, dit is hoekom God die babiekie se voorbeeld gebruik. As die babiekie geboorte, kom uit mama se maag uit, met die keizersnee of anders, dan is hy vol bloed. Hy moet nou gewas word, dan wil die naalstringekie geknip. Ons babiekies word gebore in die kerk, nee, dan vat het om 14 jaar om gewas te word. En die ou duivel lag al die pad bank toe. Nicodemus, die moderator van sy tyd, kom in die aand by Jesus, want hy kan nie die dag saam met Jesus gesien word. Nee. En hy sê vir Nicodemus, Johannes 3, jy moet weer gebore word.
anders sal jy nie die koninkryk van die hemel beerwe nie. En hoeveel mense het ons in die hel ingegooi met daai skrifie? Teken nie die hemel nie. Jy sal nie, Nikodemus, jy kan ook my kind wees, maar jy sal 'n modderploeteraar Christen wees. Jy my kop in die modder lê, jy opkom asemtaal, dan trap jy kopie net weer so in. Jy geen autoriteit nie. Jy sal nie die koninkryk realm erwe nie, beerwe nie. En daarmee stry baie mense ook met my. Maar jy weet, Romeine sê, elkeen wat die naam van die Here aanroep sal gered word. Hoe kan hulle hom aanroep as hulle nie glo nie? My oupa was in die Tweede Wêreldoorlog. My oupa was alkoholist toe hy terugkom. Hy het nie geweet wat PTSD daai tyd nie. Dis nou 'n lekker fancy nuwe woord nou. Elke tweede oud nou PTSD. Hy PTSD uit alkoholist geword. Toe kry hy double whammy, toe kry hy 'n dogtertjie wat Down syndroom het. En toe sy dood is, nê, toe drink homself in 2 jaar dood. Sy Bybel was onderstreep as baie lief vir die Here, maar hy het nie kerk toe gegaan nie. My oupa het die naam van die Here aangeroep. Ek glo ek sien hom eendag. Maar hy het nie die koninkryk beerf nie. Hier op aarde het hy gesukkel. Hier op aarde is hy gesteel. En jy kan my stry, ek gaan nie eens meer terugstry. Dis my opinie, dit sê ek. God wil hy ons met die koninkryk realm beerwe. Nou Handelinge 19 is vir jou klassieke voorbeeld wat die Bybel vir jou gee. Van ouens wat dit voor nie getuig nie. Dis my gunsteling deel in die Bybel. Hier is nou net in die J.C. Leroux Amplified. Dis my laaste skrifie vir die aand, hoor. Ons spreek nog net hoeveel ure? 2. Nee man. Ons nog jong. Klein Saterdag. Of is dit nog gisterand? Maar in elk geval. Paulus kom op 'n klomp disippels van Jesus af en hy vra vir die manne. Hoor die manne, is julle al gedoop met die Heilige Gees? Hulle sê, "Hier ons nog eens gehoor van die Heilige Gees nie." Hy sê, "Nou wat se doop het julle?" "Nee, die doop van Johannes die Doper." Hy sê, "Nee, jy moet in die naam van Jesus gedoop word." Net daar in die water in, doop hulle, kom hulle uit, lê hande op hulle, word hulle gedoop in hulle gees. En net daarna is daar 7 boys gewees, 7 manne, hoofpriester van Skefa se 7 seuns. Hulle was duiwelbesweerders, Ghostbusters in Engels. En hulle jaag die demoon uit 'n ou uit wat in 'n sjabine is. Dis nou dis die amplified version van JC. Dis hoe ek het sien. Hy pers daar aan 'n sjabine in 'n kroeg en kuier. En hulle sê van, hoorie, ons jaag julle uit hierdie man uit, in die naam van die Jesus wat Paulus verkondig. Hy die man rol sy mouwe so op en hy sê, hoorie, Jesus ken ons. Paulus weet ons van, maar wie is julle? En hulle is naak en bebloed die straat af. Jy sien, hy sê, goed, het nie getuig vir hulle nie. Hulle het in die naam van die Jesus wat Paulus verkondig, die demoon probeer uitjaag. Ek het in Zimbabwe vir iemand gebid een keer en hy val so, doep. Toe ek hy staan weer op, maar daar's iets wat in hom opgestaan het, en dan kom net so na my toe. Weg. Hy het gesien wie's ek. Hy het geruik of haar water is. Hy het geruik of haar bloed is. Daar was. En ek kon niks aan my doen nie. Maar wie my as ek hy dag daar gestaan het, maar ek sou in elk geval nie daar gewees het sonder die Here se gees en die prys die Here. Ek gaan bid vir hierdie meisie. Sy het gebid op 'n plaas vir 'n meisie wat goed in haar spieël sien. Toe gaan die tannie, sy was op 'n bevrydingskursus. Sy is nie weergebore nie. Toe gaan jag sy daai ding in haar spieël uit. Hy antwoord raak sy mal. Toe ek by haar huis aankom, nou bel 'n pastoor my, 'n vroue pastoor. Sy sê, "Jy gaan bid. Ek kan nie vir jou alleen gaan sien toe nie. Ek sens, hoor, dit kom nou van die kerk af. Ek sens werewolf." Oh, hier. Hey, papa. Gelukkig het ek nog 'n klok met silver bullets. Ek spot, ek weet nie. Maar, toe dog ek nie, dit wil ek nou sien. Want ek hou van avontuur, ok? Dit wil ek nou sien. A werewolf in Vogwel. American werewolf in London, a werewolf in Vogwel. Nou gaan ek het sien. Gaan ek met my bakkie. Daai aand het ek 2 dinge geleer. Net voor ek gaan, het ek en my vrou 'n rip-roaring fight. En toe ek haar reis, sê ek van, moet ons nou so beklei het? Sies. Ek moet nou gaan bedien, en nou voel ek so. Nou ry ek, en die Here sê vir my, stop die bakkie. Hy sê vir my, luister gou, Johantjie. As hy sê Johantjie, dan moet ek weet, ek is nou in vet moeilikheid. Hy sê vir my, Johantjie, wie gaan daai demoon uit die uitjaag, ek of jy? Ek sê, Here, u. Hy sê, gaan. Ek is net sy donkie, daar het ek geleer, ek is net sy donkie. Dit gaan nie oor hoe goed ek is, he. Gaan oor hoe goed hy is. Maar in elk geval,
2 minute later te bel my vrou my, te vra sy om verskoning. Kyk, en dit gebeur nie. Dit gebeur nie sommer, en ek sal dit opband sê. Ek kan hom bang toe vat. Dit gebeur nie sommer nie. Dat mama om verskoning vra nie. Maar in elk geval, ek kom my aan daar en daar. Nou moet jy weet, sy het nou 'n demon uit iemand se spieël uitgejaag. Toe ek by haar huis kom, is haar hele huis, al die glas, vensterspieëls met skeerroom toegemaak. Want hulle kyk vir haar van die ander kant af. Ek sê, sien, wat gaan nie aan? Kom ek agter nou, sy is nog nie hart vir Here gegee nie. Sy is nog nie weergebore nie. En daai aand het ek, hele aand, ek het nog net begin uit, het my baie lang gevat nog uit. 4-5 ure goed uit haar uitgejaag. En daai aand het ek en haar man haar gedoop in haar bad in die huis. Sy het tot oorgawe gekom tot Jesus Christus. Sy het gesubmit en die knie gebuig. En is daai aand wat sy vir my gesê het, so praat jy in my huis met my, sê ek praat nie met, ek praat met ja, nie met julle nie, gaan julle uit, hoe, dankie toch, ek was reg hy aand. Want ou wonder partij keer, met wie praat jy? En hy goed skree op jou en raas met jou, en denk jy praat met die persoon, jy praat met die goed in hulle. En die geest van racisme het my daar aand gechallenge, want jy sien een week net voor die tyd, toe rij ek en my vrou en kinders deur Pretoria toe om my hondjie te koop. R5000 vir die hond betaal, ek kan nog steeds met die ding. En die hond, nee, die hond, ek is nie hondemens nie, ek is lief honde, ek is nie, Fauna en Flora myne antlaai nie, ek laai nie honde by SPC of nie, ek kyk na my diere, maar ek is nie een hondemens nie, alright. En ons gaan, en weet jy wat gebeur, en my meiskind het een nieuwe iPad of een ding, en alles, en ons stop by die steers, en hulle jam my, want my ander klein sienkie is nog moeilik, en ek sikkel met hom, en ek maak nie seker, my deure is toe nie, en ons in die steer toe ons terugkom, my vrou se handsak met die kontant gone, en my dochterkie se iPad, en alles, en allemaal sit in huil in die kar, en ek sê, nou, gaan ons dan nie meer die hond koop nie, kost my om wrachtig nog een paar hand te gaan trek, en die hond, dat het my baie geld gekost. Maar dit was R2500 en R5000 waar die hond my gekost het in plaas van R2500. Maar vir julle ryk boere wat breed met honde is het klein geld, maar vir my nie. Vir die beaglekie is het baie geld. En daar is nie een draad wat die beagle hou nie hoor. Kan ek dit vir jou vertel, op die plaas het sy die ouse skouganse opgevreed langs my. Ja, ek had die hond my al baie geld gekost, maar in elk geval. In die kar, die dag, sê ek, ons gaan nou stop. Ons gaan hierdie mense nou vergewe, wat by ons gesteel het. Here, ons spreek hierdie mense vry, wat nou ons geld gesteel het, die iPad gesteel het, en my vrou se nuwe handsak, wat ek vir 1/2 jaar van gekoop het van 'n vrou van Pretoria af. Ek vergewe hulle, het was moeilik, maar ek het hulle vergewe. 1 week later, toe ek vir daai vrou bid, toe sê daai goed vir my, ons het jou gehoor, toe jy hulle vergewe het, ons het gehoor, hulle het my gehoor, ek daar dag jy vergewe het, en ek nie autoriteit gehad om my spannetjie uit te jaag nie. Toe sê ek, maar laat jylle ook gaan, in die naam van Jesus. En hulle is ook toe uit die geest van racisme, is uit die vrou uit. Dit was haar story, sy is haar hand gedoop. Ongelukkig het sy later, toe nou gedoog sy is een jood, gedoog sy is een joeikie, nou sy is een jood. En waar het sê, is dit? Weet jy wat doen die vijand met dit? Hy vat jou koninkryk weg. Vat jou koninkryk weg, want jy dink jy is een jood. En dan hadden gloe nie meer in Jesus Christus wat hy gedoen het in die kruis. Daar is nie rechte Jesus nie, en sy naam is dit en dat. Luister hier so, elke demon wat ek nog uitgejaag het, ek die naam van Jesus gedoen, nie Yeshua nie. Dis my getuienis. Ek kan maar net sê, Handelinge 24, hoor wat ek sien en wat ek hoor. In die naam van Jesus. Is al. Jesus het geweet, as een moslimpie bekeer, hy weet niks, en dan het nie, ek en jy, is nie deel van, dit is jode wat my en jou gekry tot hier vandag, 12 van hulle, 12 bygekom, 13 meer geword, was jode, en hierdie ouens het dieselfde probleem gehad, toe hulle die Jerusalem Council, toe sê hulle, hoorie, as hierdie christene nou bekeer, gaan ons nie vir hulle laste op hulle wat ons vaders nie kon doen nie. Ons gaan hulle net leer, 'n paar goeikies, Jesus Christus aanneem, en 'n paar ander goeikies nie, wat hulle nie mag doen, vir daai in context van daai tyd nie, maar hulle het gesê, ons gaan nie laat hulle besnui nie, ons gaan nie laat hulle al die goeders doen nie. Ek het ook, ek kan al van getuig, want ek was ook betrokke in dit, ek het gedoog,
Ek is 2 Jood. Regtig ek het. Ek het Sondag na Sondag daai teachings, want ons kon nie op die Shabbat nie. Op Sondag het ek die teachings gaan bywoon in Potchefstroom, dan ry ek terug Kaltewil toe met my spannetjie en een aan toe stop ek haar by die stopstraat, sy rif my, kyk regs, almal slaap in die kar. Hy sê vir my, wat sien jy? Heer, ek sien die kasteel. Kasteel is 'n drinkplek daar. Cruisers staan daar op 'n Sondag aan. Gee die hand wind. Ja, ons kuier daar. Sê die heer vir my, joentjie, al die goed wat jy leer, nee, wat beteken dit vir my boetas daar binne wat alkoholiste is? Heere niks, hy sê stop het, toe stop ek het. Toe leer ek om met my boetas te praat in kroe. En ek leer die goedheid van die Here en ek kon hulle help. Hoe lekker is dit nie? He? Ek het ook al die feeste probeer leer, maar ek vergeet het. Ek onthou net Kersfees, Paasfees, al die goed. Ek het probeer. O, en toe, een keer by een van die lesse, nie, toe sê hulle, ons moet die Here vra van wat die stam afkom het. Dog ek, ja nee, dis verseker dan. Want ja, ons moet die warriors. Verseker dan, ek is van dan af. Verseker. Hulle reken dan, hulle is mos toe weggegooi deur die Here, het jy geweet. Ek het eers later agtergekom. Nee, want in Openbaring, as jy lees van die 12 stamme, dan is dan nie daar nie. Dan vra ek, waar's dan dan? Dis 'n grapie. Maar dan is weg. Waar's dan dan? Dan dan. Dan is weg. Prys die Here, ek is toe nie van dan nie. Maar hulle reken dan het toe die Spartane geword, nee. Die Spartane, warriors, toch ek nie verseker, hierdie man was mos nou in die spesmagte, ek was verseker een warrior. Raai wat nie, ek vraag vir die Here, van wat is stam af kom ek? En die Here is altyd getrou, as ek kom vraag, hy sê baie keer vir my, nou dat jy my vraag, want baie keer doen ek jy goed in my eie vermoë, nie, dan sê ek, Here, nou dat jy my vraag, kom ek antwoord jou. Oké. Binne 2 dae antwoord my pa bel my. Hy sê, kan jy glo oom Don, sy ouer broer, het 'n navorsing oor die Leroux gedoen. Ja. Het jy geweet, hulle kom van die Gauls af, ons eintlik Franse, die Leroux, ons is al so uitgebaster, nie. Ek kan nie denk, ons nog denk, ons is Franse, nie. Ek moet nou nie iets sê, so uit die familie uit, nie. Ek het klomp tannies, wat nog steeds denk, hulle is Franse, hulle praat nou al met 'n Franse accent, maar is al een vryheid, en dat ek weet nie. Maar in elk geval, Wat dan? Waar was ek nou? Neil, jy trek my aandag af hier voor. O ja, ons kom van die Gauls af. Die Gauls is Asterix en Obelix, nee? Jy slaat die Romein het net sy voortande achter hulle. Het jy geweet, hulle kom van daar af. En raai van waar af kom hulle? Die Here is van die Filistyne af. Toe sê die Here vir my, jou oeropa grootjie was Goliath van Gat. Ek sê nee, ek is van dan af. Hier, dat die Here een nakomeling van Goliath van Gat kan gebruik, om die naam van Jesus te verkondig. Hoe awesome is dit, he? Ek het gedog, ek is een Jood. Is dit nie awesome, nie? Die Here een Filistyn kan vrymaak. Ja, dit is wonderlik. Dit is net die naam van Jesus, nie? Hoor jy so, as ons nie kan lachen, nie, dan moet dit los. Want die Here het een goeie sin vir humor. Hy is een aangenaam geer. Nee? The joy of the Lord is my strength. Het is net so. Het is al hoe kom ek jy kan staan vandag, met al die ellende wat in die wereld aangaan. Het is net die vreugde van die Here is my beskutting. Ha? Ek gaan jy nie langer die slaap uithou nie, want morgen aand gaan ons leer om demone uit te jaag. Ons moet eers op die regte plek wees. Ons moet submit onder sy kragtige hand. En dan kan ons die vijand weerstaan. En hoe submit ons? Ons raak deel van die kerk. Ons dink nie, ons is Jode nie. Ons is sy kinders. Heiden volkies wat gered is. Ons kom uit Europa uit. Die Here se genade het ons gered. Die evangelie na ons toe gestuur. Ex-Romeine, ex-Filistyne, ex-Gauls. Doe nou nie van dan nie. Prys die Here nie. En hy sê vir hierdie klomp, gaan verkondig julle nou die evangelie. Dat ek hierdie jooitjies net gebruik, so dat julle kan kom. Is so. En nou gee hy vir ons hierdie wonderlijke evangelie, na stikkende wereld. En ons is al bezig om die evangelie in Suid-Amerika onder die Indianen te verkondig. Maar hier in Appington,
kan ek julle versê vir 90% van die bevolking Appington verstaan nie die koninkryk nie. Ons is al in Suid-Amerika. Ons moet ons mense leer van die koninkryk. Ons moet hulle help om uit tradisie uit te kom. Want tradisie maak dood. En God maak lewendig. En ons moet vir mense gaan hoop gee. Ons moet betrokke raak. En ons moet hierdie wonderlike geur afgee dat die mense na jou toe wil kom. Jesusie, daar's Dawie. Wow. Hy ook net so in sy bakkie daar op die plaas en dan weet hy as hy na daai boeta toe gaan, nee, kan hy met hom gesels. En hy kan hom sy hartsake vertel. En hy kan vrykom. Amen. Amen. As jy môre aand weer of gaan jy nooit weer terugkom nie. Ek was dan met my tweede slide, Tinus, waar was ons? Gaan net gou nog een aan. Daai een groot opdrag, ons voer hom uit. Volgende enetjie. Daar is hy. Ons het dit gedoen, volgende enetjie. OK, ons gaan dit môre aan doen. Stop met dankie Tinus. Dan gaan ons bietjie praat oor spekulasies en alle goed, ons gaan alles gou die water uitskiet en ons gaan nie 'n ongesonde belangstelling in Satan hê nie. Ons gaan 'n gesonde belangstelling God hê. Ek het 'n vriend wat by Life FM werk, Stefanus. Hy het by Standard Bank gewerk. En hy sê in die 80's hulle jou geleer geld tel. Hy sê dat hulle nooit vervalste note geleer nie, net die regte goed. Jy voel 'n vervalste noot en jy sien 'n vervalste noot op 'n myl. Ek en jy moet net hierdie leer. Dan sal ons die vervalsing raak sien. Dis al wat ons moet weet. Ons moet nie die donker dieptes van Satan leer ken nie, want dan gaan hy vir jou jok en jy gaan op 'n dwaalspoor. Daar's boetas en sissas wat my geleer het wat goed nou navolg soos DSK's. Ken julle dit? Hoor van dit, demoniese sielskopie. Hulle praat al met die demone en sê die demoon vir hom hy's Farao. Yes, dan moet jy silo's uitsorteer en demone hier uitjaag en daai silo bind en daai asseblief. Die besetene van Gadara het 6000 gehad, legions. Die Here het met 'n woord dit uitgejaag. As ek nou so daar vir mense bid en dan vat dit 2-3 minute en dan sê die Jesus maar dis vinnig. Nee, dit moet met 'n woord uitgaan. Ek's nog stadig. Met 'n woord uitgaan. Nou gaan praat jy met 'n demoon en dink jy hy gaan nou nie vir jou lieg nie. Hy gaan vir jou jok, hy gaan vir jou sê, hoor jy, maar dis nie so maklik nie. Ek's eintlik 'n demoniese sielskopie van Farao. Jy praat eintlik nou met Farao. Toet hom van Toet. Of so iets. Nee? Ek sal gelukkig te dom om my goed uit te sort. Nee, jy moet my net gaan Toet hom van Toet, laat jy gaan. In Jesus naam. Of jy wat jouself wil voorgee as Toet hom van Toet, laat jy en jou hele silo gaan in die naam van Jesus. Ons hou dit so eenvoudig as moontlik. Want die vyand sal dit complicated maak. En ek hoef nie, nou gaan ek seker iemand seer maak, ek hoef nie te gaan negotiate in die courtrooms nie. Dit is nou eweskielik stil in hierdie AGS gemeente. Ek gaan nie negotiate met die vyand nie. Nooit nie. Die bloed van Jesus het ons losgekoop, klaar. Ek gaan nie negotiate in 'n courtroom nie. Ek gaan hom uitjaag nou in Jesus' naam. Ons nie wil uit en jaag ek hom tot uit. En ek kry my eie kop reg. Ek gaan nou daar stop, so môre aan daar oor praat. Amen. Dankie Here, ek loof en ek prys U naam vanaand. Dankie Jesus dat U die naprediker sal wees van hierdie woord. Ek loof en prys U naam vir hierdie gemeente. Ek loof en prys U naam vir Appington. Ek loof en prys U naam vir U kinders in hierdie dorp. Wat 'n impak maak. En wat 'n impak gaan maak. Here, U is al so lank besig hier, Here. Ek loof en prys U naam vir die werk wat U al gedoen het hierdie jare hier. Ek loof en prys U naam vir elke arbeider in die oes in hierdie dorp. In hierdie gemeente. Dankie Here vir U lewende kerk. Leer ons meer van U. Leer ons meer van U liefde, U goedheid. En laat ons met U goedheid en U liefde nie moeg raak nie, afgemat raak nie. Want is net U joy wat ons krag gee. Here, laat ons al hierdie laste van ons skouers afgooi. Here, ek bid dat in hierdie tyd U vir ons 'n nuwe invulling sal gee van U Gees. Here, want ons lek. Die lewe laat ons lek. Ek bid dat U vir ons 'n nuwe invulling sal gee, vars invulling van die Gees. Here, ek bid dat U nou elkeen sommer sal bedien daar waar hy en sy sit. Laat U rauh hier oor ons kom. Die Gees. Laat die Gees ons kom vrymaak. Here, ons het baie gepraat vanaand.
Maar ek bid dat vanavond as ons huis toe gaan, en ons gaan leef vanavond, gaan dink ons aan die dingetjie wat raak gepraat het, dat ons nou nie na die naweek nog met dit sal sit nie. Ons gaan morgen aan bid, ons gaan morgen aan wel voor bid, en as jy nou wil, kan ons vanavond ook al voor bid, en as jy vanavond hier sit, en jy het nog nie oorgawe gemaakt, tot en met Jesus nie, as jou leven nog nie vir Here gegee het nie, dan moet jy nie vanavond die uitstap nie, dat jy kan deel kon word van die lewende kerk van Christus, sodat jy arbeider kan word in die oes, sodat die Here jou kan help om jou huis op die rots te bou. O, my Vader, ek het die lief, het ek het al gesê vandag vir jy, Here, ek het die lief, Here, jy is liefde, jy is God, die grote God van Abraham, Isaac en Jacob, wat op die donkie gery het. Here, jy sê in Johannes 14, jy sal ons nooit alleen los nie, jy stuur die trooster. Here, ek sê ons vanaan dat die trooster van julle moet troos. Vra hom net, hy is jou troos. Hy sê, ek en my Vader sal kom woning maak binnen jou. Dankie, Here, dat ek die ark ou boksie kan wees, die donkie. Dankie, dat ek die arbeider kan wees. Dat ons ook een bykie kan kom hark, hierso in Appington. So bykie ou gutters kan skoon maak. Here, so bykie met die blauwe mouwer kan loop en die blare wegblaas dat in ons kop gekom het. Here, die vijand jy ook vir ons. Ek bid teen leens. Leens het ons gegloed. Here, ek vraag om vergifnis dat ek in my eie leven leens glo. Wat my wil aftrek van die waarheid van die woord uit. Die eenvoud van die evangelie wat een kind kan verstaan. Here, jy praat eenvoudig altyd met my. Ek bid dat jy in eenvoud met allemaal jy ook sal praat. In drome, visioene en nagesigte. Here, dankie daarvoor. Ek loof en ek prys die naam. Maar Here, die belangrikste van ons, dat elkeen van ons wat hier sit, een ontsettende honger sal kry vir die woord. Dat ons in die woord sal inklim, want die woord is waarheid. En dat ons alles sal toets dier die woord, en selfs wat ek vanavond gesê het hier, dat elkeen hier dit sal toets dier die woord, of het so is. Heer, en ek bid dat u oor die naweek hier die woord sal kom bevestig dier wonders en tekens. Anders kan ek maar my tasje pak en ry. Heere, ek loof en prys, die naam is so awesome. Die Heere se salwing is hier so. En as julle wil, ek met julle bid, sal ons bid. Anders bid ons morgen aand, as ons klaar maak. Amen. Hoor die so. Ek het gister vir een meisie gebid. En die mek van die plek die roof is weer bezig met sy rympies. En ek leie na die Heere toe en sy neem die Heere aan. En ek wil sommer net daar vir haar bid vir doping met die Heilige Gees. Net daar. En terwyl ek vir Here vra, sy vra, ek vra altyd vir die mense, vra jy die Here om jou te doop met sy gees. En niks gebeur nie, sê die Here vir my, laat sy sit, jou handjie, laat sy sit, verduidelik al eers wat jy wil doen. Verduidelik al eers wat ek gaan doen. Ons moet mense verduidelik. Toe laat ek al sit, en sê ek, hoor, dis hoe die doop om die Heilige Gees werk. O, ok, nou verstaan sy. Verstaan sy, vir sy. Al doop die Here met sy gees. Hy wil ons in mense verduidelik. Mense moet verstaan wat ons sê. Mense verstaan nie. So dan het aan die noude aand, het ons een vergadering daar oor, ons het so aan die kursus doen, sowieso. Nou, och, mense sy haare staan recht op, as jy nou oorstukke goed praat, my afval. Nou, Tony sê, hoe kan jy vir een boer sê, hy moet die deur sien? Hy sien niks, man. Hy is een boer, hy weet nie om die deur te sien in die geest. Nie. En dis hoe dit is, ons moet mense help. Mense help, ek gaan nie Johnny Lou grapjes vertel nie, maar hy vertel altyd die grapjes, hoe hard hierdie manne is hier in hierdie wereld, in Namakoland, waar hy groot geword het. As hulle so begin huil, dan sit eerst stof wat uit die oe uitkom, en dan kom die trane. Hy is een goeie grap, ek het hom al gesteel by Johnny. Dit is een goeie, en dan kom die stof, en dan kom die trane. Ons moet mense help. Die Here wil mense se harte. Die grootste wonderwerk wat God doen, is om 'n harde hart sag te maak. Jy geweet, uit my hart, uit my harde hart kom uithaal, of my sagte hart kom gee. Amen, ek gaan nou ophou, anders te gaan ons hier na 3 ure toe. Julle moet lekker slaap. En ek bid dat julle môre aand sal terugkom, want môre aand, nee, hierdie was nou nog net, hierdie was verniet, môre aand begin het geld kos, ek spoed. Nee, hierdie, môre aand gaan het nou lekker raak, en dan gaan het begin interessant raak. Alright, julle moet een lekker aand hee, en het was lekker om saam met julle te keier. Julle is nice met julle, al begin smile hier na die einde se kant toe. Het is hard in die begin, ek het moes ploeg. Maar nou, is die ding gebreek tussen ons, en dan môre aand kan ons begin met bevryding.
Hoe lekker is dit nie? Lekker julle, lekker aand.